So kom ons begin. So die reels vir die dagleerders, probeer alle vrae beantwoord. By hierdie tyd het elkeen 'n pakkie gekry, sessie 1. So dit is die notas wat ons dan nou vandag gaan gebruik in hierdie sessie. Vra vir jou onderwyser indien jy onseker is. So leerders, moenie huiwer om te vra indien jy onseker is oor enige van die vrae wat ons vandag in hierdie sessie gaan behandel nie. Dan ook baie belangrik leerders, merk vrae met 'n sterretjie waarna jy weer sal wil kyk. So as daar 'n vragie is wat jy dink jy kort nog hulp mee, sterretjie dit en dan kan jy altyd weer teruggaan daarna wanneer jy kans het om daarna te kyk. En dan ook, moet nie benoud wees om jou antwoorde te deel nie. So wanneer ons later kom by die aktiwiteite, deel asseblief jou antwoorde met ons in die chat en dan kan jy of die onderwyser dit in die chat in plaas. Belangrik wat ek nou vergeet het om te sê, die skakel om die aanlyn register te voltooi is reeds in die chat geplaas. So opvoeders, indien julle net die register kan voltooi, die link is daar in die chat in geplaas. So leerders, wat kan julle verwag? Ons weet vraestel 1, dit is 3 ure lank en dit is 150 punte. So jy moet asseblief jou tyd nuttig bestee om deur al die vrae te gaan binne die tydsduur wat gegee is. So vraestel 1 leerders, fokus dan nou op finansies. Dit wil sê 60% van die vraestel bestaan uit finansies. Dan die tweede onderwerp is datahantering. 35% van die vraestel bestaan dan uit datahanteringsvrae en dan slegs plus minus 5% is dan waarskynlikheid. So wat kan jy verder verwag in die vraestel in? Vraag 1. Dit is gewoonlik 'n finansies data en ook 'n waarskynlikheidsvragie. So vraag 1 handel gewoonlik oor al drie onderwerpe: finansies, datahantering en ook waarskynlikheid. En onthou ook leerders, vraag 1, al die vrae is slegs vlak 1 vraag, kennis. Dit wil sê vrae wat jy veronderstel is om te kan beantwoord. En vraag 1 is op plus minus 30 punte. So leerders, as jy lekker punte kan kry daarby vraag 1, dan kan jy goeie uitslag kry vir vraestel 1. Vraag 2, so fokus is dan op finansies en dan ook waarskynlikheid. Onthou leerders, waarskynlikheid is slegs 5% van die vraestel, so moenie baie punte verwag vir waarskynlikheid en dink o, jy gaan lekker punte, baie punte skoor by waarskynlikheid nie. Nee, dit is gewoonlik net so plus minus 7 punte van die totale 150 punte. En vraag 2 is dan nou gefokus op vlak 1, 2, 3 en 4 vrae. Vlak 4 vrae is daar lekker kopkrap vragies wat jy lekker kan oordink en dan ook vlak 1 is die vrae wat jy veronderstel is om te kan beantwoord. Vlak 2 en 3 is bietjie tussenin wat ook gewoonlik baie lekker vrae is. Vraag 3 se fokus is dan lekker datahantering en ook 'n bietjie waarskynlikheid en daaries is ook vlak 1, 2, 3 en 4 vrae. En dan het ons 'n vraag 4 of 'n vraag 5 of soms albei vraag 4 en vraag 5. En daardie leerders is dan nou 'n integrasie van finansies, datahantering en ook waarskynlikheid. So die vlakke is dan ook vlak 1, 2, 3 en 4 tipe vrae. So vraestel 1 leerders, tydsduur is 3 ure lank, punte is 150 punte, die onderwerpe waarop vraestel 1 fokus 60% finansies, 35% datahantering en 5% waarskynlikheid. En dan bestaan die vraestel gewoonlik uit 5 vrae en dan vraag 1 is net vlak 1 vraag. En soos ek gesê het, as jy lekker punte kan kry daarby vraag 1, vol punte, dan sal jou uitslag goed wees uit 150 uit. So dit is dan wat jy kan verwag in vraestel 1 leerders. Welkom by die skole wat nou by ons aangesluit het. Nuttige wenke graad 12 leerders, waar begin jy?
begin met vlak 1. En soos ek nou gesê het, vlak 1 vraag is die kennisvraag. Dit is vraag wat jy veronderstel is om te kan doen. En dan, onthou uit graad 10 uit doen jy dieselfde onderwerpe, finansies, datahantering, waarskynlikheid. Graad 11 doen jy ook dieselfde onderwerpe en dan weer in graad 12. So basies is dit 'n herhaling van onderwerpe wat jy dan nou jaar na jaar doen en daai vlak 1 tipe vraeleerders is die vraag wat jy moet kan beantwoord. Niks moeilik nie, gewoonlik vanuit die tabel, vanaf 'n grafiek en daar kry jy lekker punte. Dan ook leerders, laat die punte toekenning jou lei in hoe jy jou tyd moet bestuur. Soos ek nou gesê, vraestel 1 is 3 ure lang, so wanneer jy kyk na die vraag, wanneer jy jou 10 minute lees kry, kyk na die punte totale, en daar volgens bereken jy mos nou jou tyd, hoeveel tyd gaan jy spandeer aan 'n spesifieke vraagie. As die vraagie 2 punte tel, dan weet jy o nee, hierdie is lekker vinnig, jy kan dit gou-gou afhandel. 'N 6 punt vraagie gaan natuurlik mos nog 'n bietjie meer tyd neem. So leerders, benut jou tyd nuttig en laat die punte toekenning jou lei hoeveel tyd jy moet bestee aan 'n spesifieke vraagie. Dan ook leerders, baie belangrik, kyk uit vir afronding instruksies. Afronding instruksies, wanneer die vraagie vir jou sê, byvoorbeeld rond tot die naaste 10.000 of rond tot die naaste 10, asseblief leerders, jy kry punte vir afronding, so lees jou vraagie sorgvuldig deur, sodat jy al die informatie het en weet wanneer daar van jou verwag word om afronding te doen. As nie, gaan jy punte verloor. Dan ook belangrik leerders, maak seker van jou eenhede. Eenhede is belangrik leerders, so wanneer jy eenhede nie byskryf nie, die nasieners gaan nie weet, is dit nou rand, is dit kilogram, watter eenheid ook al dit mag wees nie, en jy mag dalk net 'n punt verloor. So maak seker van die eenhede waarin jy werk. Dan ook leerders, as 'n formule gegee word, stel jou waardes in die gegeewe formule in. So ons gee nie net vir jou 'n formule omdat dit mooi lyk op papier nie leerders, nee. Ons gee vir jou die formule sodat dit vir jou sodat jy dit kan gebruik, jou waardes kan instel en daarvolgens 'n berekening kan doen. So leerders, hierdie is maar net 'n paar van die nuttige wenke wat ons vir jou gee. Begin met jou vlak 1 vraag, soos ek nou gesê het in die vorige skyfie, by elke vraag, vraag 1 tot vraag 5, is daar vlak 1 tipe vraag. Daardie is die vraag wat jy moet kan beantwoord leerders, en dit is ook die vraag waar jy lekker punte kan kry, sodat jou finale totaal lekker geboost kan word en jy goeie uitslag kan kry vir vraestel 1. Punte toekenning, kyk hoeveel punte tel 'n vraagie, werk jou tyd volgens daardie uit en dan kan jy ook genoeg tyd hê aan die einde van die vraestel wanneer jy klaar is om weer deur jou antwoorde te gaan om dubbel seker te maak jy het nie van die vraag gemis nie en as daar ietsie is wat jy weer terug na toe wil kom, sterkie dit leerders sodat wanneer jy sien o, ek het nou nog so 20 minute oor aan die einde, gaan terug na daardie vraag toe en probeer om dit dan te doen. Moet asseblief niks oop los nie leerders, jy weet nie waar jy dalk 'n punt of 2 kan kry nie. Kyk na afronding instruksies asseblief leerders, maak seker van jou eenhede en wanneer ons vir jou 'n formule gee, gebruik die formule, stel jou waardes in en doen jou berekeninge daarvolgens. So leerders, waarop fokus finansies dan nou? Watter onderwerpe kan getoets word onder finansies? Onthou leerders, ons kan vir jou sê, vraestel 1 bestaan uit finansies, data en waarskynlikheid. So by hierdie tyd moet jy nou al vir jouself 'n lysie gemaak het, watter onderwerpe is onder of sub-onderwerpe is deel van finansies. Ons het nou al kwartaal 1, 2 en kwartaal 3 gehad, waar ons ook 'n voorbereidende eksamen geskryf het, 150 punte
Vraagstel 1, finansies, data en waarskynlikheid. So, leerders, julle weet, ons het in kwartaal 1 finansies gedoen, dat was in kwartaal 2 en dan nou ook in kwartaal 3 bietjie finansies. So die onderwerpe, jy moes nou vir jou 'n lysie saamgestel het, so dat jy kan weet, dit is waarop ek moet fokus vir finansies wat deel vorm van vraagstel 1. So die eenhede wat ons kan toets in vraagstel 1, leerders, is dan nou finansiële dokumente, tariefstelsels, inkomste, uitgawes, wins, verlies, as ook inkomste en uitgawes state en dan ook begrotings. Volgende ene wat ons kan toets in onder finansies is kosprys en verkoopprys, gelykbreekanalise, rente wat natuurlik bestaan uit saamgestelde rente en enkelvoudige rente, dan ook bankwese, lenings en beleggings, inflasie, belasting, inkomstebelasting, daardie persoonlike inkomstebelasting, die SARS-tabelle, dit is deel van persoonlike inkomstebelasting, as ook BTW en WVF. En dan ook nog 'n onderwerp waaroor jy getoets kan word, is dan nou ook wisselkoerse. Onthou ook leerders, onder kosprys en verkoopprys is daar ook lekker formules wat jy self moet onthou, wanneer daar vir jou gevra word, bereken die winspersentasie of die kosprys of die verkoopprys, is daar die sekere formules wat jy self moet onthou. Inflasie is daar ook lekker twee formules graad 12, wat jy ook moet uit die kop uit onthou, en dan onder belasting of inkomstebelasting is dit natuurlik lekker die SARS-tabelle wat jy kan verwag natuurlik saam met belastingkorting, die belastingdrempel, al daai terme ook graad 12 het ons reeds gedoen daar in kwartaal 1 en dan saam met wisselkoerse ook. So graad 12 hierdie is van die onderwerpe wat getoets word in finansies en soos ek nou ook gesê het in 'n vorige skyfie, vraag 1 handel oor finansies, data en waarskynlikheid en dan vraag 2 is ook 'n lekker finansies vraagie. Dan die nuttige wenke wat jy kan gebruik om te bepaal graad 12, watter afdelings het praktiese voorbeelde, met watter afdeling benodig jy steeds hulp. So daar is 'n lekker lysie en die van julle wat dalk julle eie lysie ook het, leerders, kan ook net sterretjies daarby maak en dan vir die onderwyser vra wanneer ons volgende week terug is by die skool, om dan net weer daai sekere afdeling saam met julle deur te gaan. Indien jy nog probleme het met tariefstelsels, watertariewe, of dan nog selfs elektrisiteitstariewe, dan kan jy daar sterretjie maak en notas maak en vir jou onderwyser volgende week vra, meneer of juffrou, ek kort nog bietjie hulp met watertariewe, en dan sal jou onderwyser jou met graagte help. So, indien daar onderwerpe is waarmee jy nog hulp kort, moenie huiwer om vir jou onderwyser te vra nie. En onthou ook leerders, ons sal nie vandag by alles kan uitkom wat in hierdie lysie gelys is nie, maar ons kan sommiges aanraak en dalk is dit van daaries wat jy ook 'n sterretjie by het waarmee jy nog hulp kort. So dit is nie van die onderwerpe of die belangrikste onderwerpe graad 12 wat ons dan nou onder finansies vir jou kan toets. So ons gaan nou oorgaan na die aktiwiteite leerders. Ek hoop elkeen het hulle eie pakkie daar voor hulle. Ons gaan van die aktiwiteite lekker saam deurwerk en dan gaan jy ook geleentheid kry om jou eie aktiwiteite op jou eie te doen en dan ook soos ek gevra het, moenie huiwer om jou antwoorde in die chat te stuur nie. So ons gaan begin met inligting wat onttrek is uit finansiële dokumente. Die vorige lysie het ons genoem dat finansiële dokumente is deel van finansies. So kom ons begin. Juffrou Cindy, is daar enige vrae op hierdie stadium? Goeiemôre. Nee, daar was net iemand wat gesê het, hulle kan nie die content sien nie. So, is nou nie seker nie. Daar kan die skool net weer uitlaak en dan net weer inlaak, juffrou. Okay. Dankie. Dankie.
Okay, leerders, so ons is reg om te begin met aktiwiteit 1. So aktiwiteit 1, leerders, gee hulle vir ons 'n faktuur. So leerders, wanneer ons 'n dokument kry of 'n bylaag kry, voordat jy na die vraag gaan, kyk eers na die bylaag. So ons het nou 'n faktuur. Lees dit wat daar op die faktuur is, onderstreep sekere inligting, want wanneer jy na die vraag toe gaan, gaan jy sien dat ek het al reeds hierdie onderstreep, reeds hierdie gemerk as belangrik, en dan wanneer jy by die vraag kom, is dit soveel makliker dan om die vraag te kan antwoord. So ons het dan nou die faktuur hier voor ons van cash build, ons het 'n erfnommer, hulle gee vir ons 'n adres, hulle gee vir ons kontakbesonderhede, daar gee hulle vir ons die datum, die faktuurnommer, en dan gee hulle dan nou vir ons baie belangrik die besonderhede wat dan nou op hierdie faktuur is. So die materiaal, die beskrywing, die aantal wat aangekoop was leerders, die eenheidsprys, dit wil sê hoeveel dit is per een, en dan die koste in rand natuurlik. So kom ons gaan, dit sê vir ons daar leerders, Petrus het materiaal by 'n plaaslike hardewarewinkel gekoop. Bylag A toon die faktuur van die aankope. So bylag A graad 12 is daar by jou. Dit is die faktuur van Petrus se aankope by die hardewarewinkel, en dan sal die vraag natuurlik volg. So ons eerste vraag hier leerders is dan nou, skryf die erfnommer van die koper neer. En soos ek vroeër gesê het, wanneer jy 'n bylaag kry, dan gaan eers deur die bylaag kyk wat is belangrik, kyk wat jy kan onderstreep, sodat wanneer jy by die vraag kom, dit dan soveel beter gaan wees om dit te kan gebruik. So as jy gaan kyk leerders op die faktuur, hulle praat van die erfnommer, dan sien ons dit is daar heel bo aan. So dit is dan die erfnommer. Ek hoop julle kon dit lekker sien daar graad 12. Jammer dit is hierdie enetjie. So die erfnommer in leerders is dan nou 2459A. So maklik daar in leerders, dit is natuurlik aflees vanaf die faktuur, en dit is dan nou 2 punte werd. So al wat jy gedoen het leerders, jy het mooi gaan kyk op jou faktuur, waar praat hulle van die erfnommer? So die erfnommer van hierdie hoërskool is dan 2459A, en daarvoor kry jy 2 punte. Onthou leerders, as jy onseker is van ietsie, moenie huiwer om te vra vir jou onderwyser daar in die klas nie, of moenie huiwer om te vra in die chat nie. Ons volgende vraagie is dan nou, bereken die waarde van A, die totale 50 kg sakke sement PPC wat hulle gekoop het. So nou gaan jy terug na jou faktuurleerders en hulle praat van die sement, 50 kg sak. A is dan nou ons onbekende, so A moet nou bereken word. So nou hoe gaan ons nou vir A bereken? So jy sien daar het ons die sakke sement. Ons weet die eenheidsprys, dit wil sê leerders, die prys van een sak sement is R96.95. Die totale koste wat hulle vir die sakke sement betaal het, was R1939. So A is dan nou hoeveel sakke sement was aangekoop. So jy moet nou vir jouself kan sê, as een sak sement R96.95 is, en hierdie oom het R1939 in totaal betaal, so hoeveel sakke kon hy dan nou gekry het? So nou moet jy weet leerders, dit is dan 'n deelsom. So dit is dan ons totale koste deel deur die eenheidsprys, dit wil sê die prys van een sak sement van R96.95, so die totale aantal sakke wat die oom kon gekoop het, is dan 20 sakke. Ek hoop almal is nog lekker by en dat julle daar in die klas dit ook reg gekry het. So daarvoor verdien jy ook 2 punte. So leerders, die feit dat jy gedeel het met die eenheidsprys, dit is 1 punt,
en vir jou antwoord verdien jy nog een lekker punt. So 2 uit 2 kon jy kry vir daardie vraagie. Dis ook nog redelik maklik leerders. Vlak 1 tipe vraagie, niks so moeilik nie. Informatie word vir jou gegee. Een sak semente R96.95. In totaal het die oom R1939 betaal. So die aantal sakke wat die oom aangekoop het, is dan nou 20 sakke. Want as jy nou weer die omgekeerde berekening doen, leerders, en hulle sê vir ons, maar dit was 20, so nou kan jy sê, dis 20 maal 96,95, en dan gee dit vir jou die totale koste van R1939. Indien daar leerders is wat 'n ander type berekening het, of 'n ander metode, moet asseblief nie huiwer om dit te deel in die chat nie. Ons volgende vraagie leerders is dan nou, noem 2 maniere hoe die maatskappy gekontak kan word. So die maatskappy leerders is dan nou cash bill, hoe kan ons hulle in die hande kry? 2 maniere hoe hierdie maatskappy gekontak kan word. So nou gaan ons terug na ons faktuur en ons sien ook, cash bill het 'n telefoonnommer, hulle het ook 'n e-posadres. En nou kan jy sien, maar dit is hoe ek hulle in die hande kan kry. Bedoelende, jy wil graag bietjie meer uitvind, jy het navraag, hoe kontak jy vir Cashbill? En dan sien jy nie, maar daar het hulle telefoonnommer en hulle het ook 'n e-posadres. So die 2 maniere hoe jy dan nou in verbinding kan tree of in kontak kan kom met hierdie maatskappy is dan telefonies, jy kan vir hulle bel, of jy kan vir hulle 'n e-pos stuur. So die informatie graad 12 is ook daar vir ons gegee. Telefoonnommer as ook ons e-pos adres. So daar is dan die 2 maniere hoe jy in kontak kan kom met die maatskappy. So letters, ek hoop julle kon dit sommer vinnig lekker sien en dan ook 2 punte kry vir hierdie vraagie. So telefonies of per e-pos kan jy vir hulle kontak. Volgende vraagie, onthou leerders, definisies is baie belangrik, so ons het in geletterdheid 'n lekker definisie boekie wat ons vir ons leerders kan gee, onderwysers, waarin al die beskrywings is van die belangrike terme. So leerders, volgende vraagie is dan nou, definieer die term vak in hierdie konteks. Onthou leerders, wanneer ons definisies vra, is dit altyd in die gegewe konteks. So ons het gesien, hierdie is 'n faktuur van cash bill, so ons wil graag weet, wat is die definisie van faktuur in die konteks? Onthou leerders, definisies is vlak 1 tipe vraag, en dan ook lekker 2 punte wat jy kan kry. So ons het 'n boekie met terme graad 12. Ons weet nie wat vir ons in die nasionale eksamen gevra kan word nie, so jy moet 'n goeie idee hê van al die terme wat jy deur die jaar geleer het by jou onderwyser, of dan nou selfde terme wat ons in graad 10, in graad 11 en dan weer in graad 12 ook doen. So vir hierdie tyd leerders, weet ons almal nou al seker wat is 'n faktuur. En ek hoop jy kon dit ook nou al daar geskryf het. So 'n faktuur leerders is dan nou 'n dokument wat die koper by die aankoper ontvang met al die besonderhede van die aankoper. So die koper is dan nou meneer Petrus wat ons gesê het, en dan die aankoper is dan nou cash bill, of 'n dokument wat die koper by die aankoper ontvang met al die besonderhede van die aankoper. So die informatie van meneer Petrus word vir ons gegee leerders, as ook die besonderhede van wat aangekoop is. So dit is dan nou die definisie van faktuur. Indien daar van julle is wat dit dalk op 'n ander manier gestel het, wees vry om dit saam met ons te deel. So 2 punte vir definisie, soos ek gesê het, graad 12, so jy moet 'n lekker idee het of 'n goeie idee het
van al die terme wat jy die afgelope jaar of in graad 10 en in graad 11 vir wiskundige geletterdheid geleer het. So die volgende vraagie leerders, wys hoe die subtotale bedrag van R6,364.10 bereken is. So die vraagie wil is nou graad 12, hoe het ons daardie bedrag bereken? So subtotaal graad 12, hoe is R6,364.10 bereken? Onthou leerders, die antwoord word nou vir jou gegee. So jy kan nie nou verwag om 'n punt te verdien vir 'n antwoord wat vir jou gegee is nie. Jy moet net deur middel van berekeninge vir ons gaan wys hoe is die bedrag van R6,364.10 bereken. So hoe het hulle dan nou hierdie bedrag gekry leerders? As ons gaan kyk na die koste in rand van die aankope wat gedoen is leerders, dit is R1,739.94 plus R1,939 plus R1,119.96 plus R1,565.20. So dit wil sê leerders, dit is al hierdie bedrag saamgetel wat vir ons daai R6,364.10 gee. So dit wat aangekoop was, die kruiwa, daar was 3 kruiwas aangekoop, die sakke sement was aangekoop, 'n graaf was aangekoop en dan ook riviersand en dan al daai bedrae leerders saamgetel gee dan vir ons die R6,364.10. So alles saamgetel leerders gee vir ons die totaal van R6,364.10. En soos ek gesê het leerders, jy kan nie 'n punt kry vir 'n antwoord wat reeds vir jou gegee is nie. Jy moet net vir ons gaan wys hoe is daai antwoord gekry. So leerders, julle kan sien in geletterdheid is dit lekker. Ons gee vir jou die antwoord. Jy moet net vir ons wys hoe dit bereken is. So jy kry 'n RT-punt leerders. 'n RT-punt natuurlik is jy het afgelees vanaf die faktuur, daai 4 bedrag. So die feit dat jy daai 4 bedrag afgelees het, op jou antwoordblad geskryf het leerders, verdien jy dan nou 'n RT-punt. Jy het afgelees vanaf die faktuur en dan vir die feit dat jy alles mooi bymekaar getel het, saamgetel het leerders, kry jy 'n MA-punt. So dit is vir die metode met akkuraatheid. Bedoelende, jy het jou 4 bedrag perfek afgelees en jy het dit saamgetel en toe gee dit vir jou die antwoord van R6,364.10. So 2 punte en jy kan sien leerders, jy verdien nie 'n punt vir die antwoord nie, want dit was reeds vir jou gegee in die vragie in. So 'n lekker RT-punt graad 12 en dan ook 'n MA-punt, dit is metode met akkuraatheid. So lekker 2 punte wat jy daar kan kry. So ons volgende onderwerp leerders waarna ons gaan kyk is BTW. So ons eerste aktiwiteit leerders was nou gewees oor finansiële dokument en daar kon julle sien leerders, dit was lekker aflees vanaf die faktuur. Dit was hoe was 'n waarde bereken, 'n onbekende wat vir jou gegee was. Dit was A, niks te moeilik daaraan gewees nie. Inligting was vir ons gegee en ons moes net 'n deelsom aan die einde van die dag gaan doen het. En dan ook by daai faktuurvragie, leerders, was daar 'n lekker definisie, 'n 2-punt vragie. So leerders, ek dink ons eerste aktiwiteit was niks te moeilik nie. Dit was nou net om vir ons in die oefening in te kry. So nog steeds aktiwiteit 1, maar hierdie gaan nou wees oor BTW.
So by hierdie tydleerders moet jy weet, as jy hoor BTW, dan moet jy dink aan die huidige BTW koers is nou 15%. Ons kan vir jou vra BTW ingesluit, BTW uitgesluit of slegs die BTW waarde. So by BTW leerders is daar ook 3 formules wat jy moet onthou. So wanneer ons vra bereken die BTW bedrag, dan moet jy weet dit is 15% BTW ingesluit. So nou moet jy weet 15% is reeds ingesluit. So nou gaan ons kyk na 115% en dan die derde tipe berekening wat vir jou gevra kan word is BTW uitgesluit. Dit wil sê voor 15% en dan is dit 100% leerders. So kom ons kyk wat is ons volgende vraagie. Lekker vraagie leerders, waarvoor staan die akroniem of afkorting BTW? So ek weet daar is leerders in die klas wat nou sommer lekker die antwoord gesê het. Dit is belasting op toegevoegde waarde. En raai hoeveel punte kry julle net om daar iets te skryf leerders? 2 volle punte. Niks moeilik nie, niks te ingewikkeld nie. Belasting op toegevoegde waarde, 2 lekker punte. So leerders, waarvoor staan die akroniem BTW? As jy gaan sien op jou faktuur, daar staan nou wel wet op my faktuur, wat dan natuurlik die Engelse afkorting is, maar in Afrikaans is dit BTW en dit is dan belasting op toegevoegde waarde. 2 lekker punte leerders. Ons volgende vraagie is dan nou, wys hoe die BTW bedrag bereken is. So ons BTW bedrag is hierdie bedrag leerders, die R954.02. So ons moet nou gaan bewys, hoe is daardie bedrag bereken? So daar in die klas en is ek seker, jy het nou al vinnige berekeningkie gedoen en jy is baie opgewonde, want jy het dit reg gekry. So, leerders, BTW, soos ek nou gesê het, wanneer ons slegs BTW bereken, moet jy weet, dit is 15%. So, om die berekening te doen, leerders, is dit dan nou 15% van ons subtotaal. En ons subtotaal was R6.364.10. So, hoe bereken ek slegs BTW? So, dit is dan 15/100. Vermenigvuldig met ons subtotaal van R6.364.10 en dit is dan hoe ons die R954.62 kry. So, lekker BTW sommetjie leerders, so weer eens graad 12, jy kan nie 'n punt kry vir die antwoord nie, want hulle vra vir ons, wys hoe die BTW bedrag bereken is, en as jy na jou faktuur gaan sien, dan sien jy, maar hulle het dit vir my gegee, so ek moet nou net 'n berekening doen, van hoe het ons by 95462 uitgekom. So jy kry 'n punt leerders, 'n lekker punt vir die subtotaal wat jy neergeskryf het, so daar is 'n akkuraat punt wat jy kry, en dan ook 'n MA punt, bedoelende metode punt. Jy het geweet, BTW, om net BTW te bereken, is dit 15% van jou subtotaal. So jy kry 'n metode met akkuraatheid punt. So lekker 2 punte wat jy kry, leerders. So slegs BTW is 15% van die subtotaal en dit is dan nou hoe R954.62 bereken is. Soos ek gesê het leerders, indien daar enige vrae is, indien jy onseker is, moet nie huiwer om te vra nie. Loer daar vinnig by jou maatjie en kyk sommer hoe het hy of sy dit gedoen, sodat jy ook kan bywees en kan verstaan. So ons volgende vraagie leerders, skryf die bedrag wat betaalbaar is in woorde neer. So by die bedrag wat betaalbaar is leerders, nou gaan jy weer na jou faktuur en jy kyk
wat is hierdie bedrag wat meneer Petros moet betaal, en jy sien amount payable, dit is die bedrag wat betaal moet word, R7,318.72. So die vraag is vraag in woorde. So niks syfers nou nie graad 12, hulle gee vir ons reeds die syfers, ons moet dit in woorde gaan skryf. So in woorde dan nou leerders, R7,308.72. Ek is seker daar is van julle wat dit sommer lekker reg gekry het, let op graad 12, dit is niks syfers nie, alles woorde R7,308.72. Dit is die bedrag betaalbaar, dit kry jy vanuit jou faktuur, en net om daardie bedrag in woorde te skryf, leerders, 2 volle punte. So leerders, julle kan sien, julle kry lekker punte vir werkies wat jy, of vir vraag wat jy nie te hard moet oordink nie. So al wat daar moet gebeur, leerders, is net die bedrag wat betaalbaar is, in woorde gaan skryf. So onthou leerders, niks syfers nie, net woorde. R7,308.72, 2 volle punte. So leerders, ons het nou deur aktiwiteit 1 lekker saam gewerk. Nou is dit jou beurt vir aktiwiteit 2.1 tot 2.4. Jy het 5 minute om dan aan daardie aktiwiteit te werk. Vra in die klas, werk lekker saam met jou maatjie graad 12 en dan plaas julle antwoorde asseblief in die chat in, sodat ons kan sien julle is lekker by, julle verstaan en dat ons lekker interaksie ook kan hê. So ek hoop aktiwiteit 1 het lekker gegaan en dat jy lekker verstaan het en dat jy nou reg is vir aktiwiteit 2. So 5 minute leerders het jy om aktiwiteit 2 deur te werk. Graag leerders, ons het tyd om verstreke, so kom ons sien waaroor handel aktiwiteit 2. Ons so aktiwiteit 2 het ons ook lekker 'n finansiële dokument leerders. Dit is meneer Kloete, is 'n deeltydse dosent by 'n plaaslike universiteit, bestudeer sy betaalstrokie op byla A en beantwoord die vraag wat volg. So leerders, ons het 'n finansiële dokument en dit is dan 'n betaalstrokie wat gegee word op byla A. So soos ek in die vorige finansiële dokument gesê het leerders, voordat jy begin met die vraag, kyk eers lekker na wat sê hierdie strokie dan nou vir jou en kyk na die informatie of inligting wat gegee word. So die werknemer is meneer Kloete. Sy aanstellingsdatum was op die 1/1/2013. Hy het 'n ID-nommer. Sy betaaldatum is 31 Augustus of die 31/8/2022. Hy het 'n werknommer, 'n belastingnommer. Sy beroep is deeltydse dosent en dan het hy ook 'n betaalstrokie nommer. Dan ook belangrik leerders is die inkomste. Wat verdien meneer Kloete? So sy basiese salaris vir 20 ure gewerk vir die maand is R15,000. Sy bruto inkomste is R15,000 en leerders toe julle nou hierdie dokument deurgegaan het, hoop ek jy het gesê bruto inkomste, definisie en toe weet jy sommer o, dit is wat bruto inkomste is. Dan het ons ook die aftrekkingsleders. Wat word dan nou afgetrek van meneer Kloete se salaris? Dit is belasting, verdienste plus toela, R1,675. WVF is dan R150. En toe jy WVF of hierdie aftrekkings deurgaan, het jy vir jouself gesê, waarvoor staan WVF nou weer? En toe jy onmiddellik onthou werkloosheidversekeringsfonds. Fonds. Dan het die oom ook mediese fonds, R3,680, wat ook afgetrek is.
Dan het hy ook pensioen, dit is A, so daar moes jy geweet het, o, lekker berekening wat gedoen moet word, en dan vir B, vir sy totale aftrekkings, wat ook een lekker berekening gaan wees, en dan as ons kyk na die netto inkomste, is dan C, wat ons dan ook moet gaan bereken, en toe het jy gesien, o, bruto inkomste, dit is wat bruto inkomste beteken, netto inkomste, dit is wat dit beteken, so, voordat jy na die vraag gekyk het leerders, hoop ek jy het eers lekker seker gemaak, waaroor gaan hierdie betaalstrokie, so kom ons kyk na die vraag. So ons eerste vraagie was gewees leerders, skryf meneer Kloete se werknemersnommer neer, so sy werknemersnommer, moes jy gaan sien het, hier is sy werknemersnommer, en dan is dit 25004532500453 en raai hoeveel punte kry jy daarvoor leerders net om vanaf die betaalstrokie te gaan na jou antwoordblad 2 volle punte niks moeilik nie leerders niks nodig om hard te dink nie dit is daar in die betaalstrokie jy moes net gaan soek het en dan sal jy sien Daar is meneer Kloete se werknemersnommer 25004532 en dan kry jy lekker 2 punte. Ons volgende vraagie, soos ek gesê het leerders, moet asseblief nie huiwer om julle antwoorde met ons te deel nie. Meneer Kloete dra elke maand 9,25% van sy basiese salaris tot sy pensioenfonds by. So net in daai eerste sin leerders is daar belangrike informatie wat gegee word. Pensioen 9,25% wat bygedra word en waarvan word dit bygedra leerders vanaf sy basiese salaris. So as jy gaan sien het in jou betaalstrokie R15,000 is die oom se basiese salaris en dan vir pensioen is dit 9,25% wat bygedra word. So die vraagie is dan nou, bereken die ontbrekende waarde van A, en soos ons gesien het vanuit die strookie, A is dan die pensioen. So kom ons sien hoe het jy hierdie beantwoord. So dit is 9,25% van meneer Kloete se basiese salaris. So al wat die berekening dan nou is graad 12, dit is 'n persentasie, so ons skryf dit oor 100, so dis 9,25 oor 100 vermenigvuldig met meneer Kloete se basiese salaris en sy bydrae tot sy pensioenfonds is dan nou R1387,50. So leerders Pensioen, elke maand dra meneer Kloete 9,25% by tot die pensioenfonds. Hierdie pensioen word afgetrek vanaf meneer Kloete se basiese salaris en vanuit ons betaalstrokie sê hulle vir ons basiese salaris R15,000 en A moet nou bereken word wat meneer Kloete se pensioen is, so dit is 9,25% oor 100 vermenigvuldig met die basiese salaris en dit is dan 'n bedrag van R1387,50. So leerders, ek hoop julle het dit ook reg gekry en die punte totaal is dan 3 punte leerders. So as jy dit reg gekry het, merk vir jouself 3 volle punte. So 1 punt is vir die is 'n MA punt, dit is metode met akkuraatheid, bedoelende leerders, jy het die informatie van 9,25 gevat en dit oor 100 gesit, jy het ook vanuit jou betaalstrookie die basiese salaris gaan neem, jy het vermenigvuldig met R15,000 en dit is waar jou 1 punt vandaan kom. Dan het jy ook gaan aflees vanuit jou betaalstrookie, wat is die oom se basiese salaris? Want onthou leerders, daar is baie ander bedrae
op die strookie, maar jy het spesifiek die basiese salaris nodig om die pensioen te kan bereken. Skus tog? So twee punte wat jy daar reeds verdien en die feit dat jy dit vir ons 'n antwoord gee van R1387.50 verdien jy 3 volle punte. So as jy dit reg het leerders, merk vir jouself 3 volle punte. Volgende vraagie, bereken B die totale aftrekking soos aangetoon op die salarisstrookie. So nou wil hulle weet graadwel wat is B? En B is ons totale aftrekkings. Kan ons vir B reeds bereken graad 12? Ja, ons kan, want ons het nou net vir A gekry. So om vir B te kry wat ons totale aftrekkings gaan wees, is dit natuurlik ons aftrekkings. Dit is belasting, WVF, mediese fonds en ook die pensioenfonds wat vir ons die totale aftrekkings gaan gee. So om ons totale aftrekkings te kan bereken leerders, is dit 1675 vir belasting plus WVF van R150 plus mediese fonds van R3680 plus die pensioenfonds wat ons nou bereken het of pensioenbedrag wat vir ons die totale aftrekkings gaan gee. So dit is dan 1675 plus 3680 plus, onthou leerders, ons het die pensioenberekening in die vorige berekening, so al wat jy doen is jy skryf hom nou net neer, R1387.50 en ons totale aftrekkings leerders R6892.50. So totale aftrekkings leerders, al die aftrekkings by mekaar getel, onthou, pensioene is reeds bereken, so dit moet bygetel word om ons totale aftrekkings te kry. So hoeveel punte kry jy vir dit graad 12? 2 volle punte. So jy verdien 'n MA punt, dit is metode met akkuraatheid, bedoelende, jy het al die bedrae by ons aftrekkings het jy gaan saamtel. Onthou, pensioen moet ook saamgetel word, want jy het dit reeds bereken in die vorige vraagie. So ons totale aftrekkings dan nou is dan R6892.50 en daarvoor verdien jy dan nou ook 'n akkuraat punt. So 2 uit 2. So die van julle wat dit reg gekry het, merk jouself lekker 2 volle punte. Ons volgende vraagie leerders is dan nou C, die netto salaris soos aangetoon op die salarisstrookie. So voordat jy nou net vir C kan bereken graad 12, moet jy ook daarom vir jouself kan sê, wat is my netto inkomste of wat is my netto salaris? So netto salaris of netto inkomste is ons die geldjies wat in jou rekening inbetaal word na aftrekkings. So dit wil sê graad 12, dit was meneer Kloete se basiese salaris of sy basiese inkomste, R15,000. Hy het hierdie verskeie aftrekkings gehad, so dit word nou afgetrek van sy bruto inkomste en dit gaan vir ons die waarde gee van C wat sy netto inkomste is. So netto inkomste of netto salaris is die geld wat in jou bankrekening betaal word na aftrekkings. En dit is dan nou hoe ons antwoord gaan wees. So dit is dan nou ons bruto inkomste of die basiese salaris minus ons totale aftrekkings. Onthou ook leerders, ons het nou sopas vir B bereken, so ons bedrag na aftrekkings is R8,107.50. So dit is die bruto inkomste minus ons totale aftrekkings wat ons nou net bereken het en dit gee vir ons 'n bedrag van R8,107.50.
vir die van ons leerders wat nou nie vir B afgetrek het nie en wat nou gaan sê 15000 minus 1675 minus 150 minus 3680 minus die pensioenbedrag kry ook volpunte om dit so te doen, want jy kry dieselfde antwoord as R8107.50. So, die van ons wat nou beste waarde ingestel het en afgetrek het, kry punte, en die van ons wat al die aftrekkings gaan minus het graad 12, kry ook dieselfde hoeveelheid punte, 2 uit 2 graad 12, so indien jy dit reg het, 2 volle punte. Graad 12, ek hoop jylle is nog by en jylle verstaan nog wat ons doen. So nou gaan ons kom leerders, hoe om 'n vlak 4 vraag te beantwoord. Maar voor ons daarby kom leerders, kan die onderwysers of die leerders net 'n thumbs up of ietsie stuur dat ek net kan sien, almal is nog by, almal is nog hier. Enige reaksie, leerders, opvoeders daar in die klasse? Ok, as nie, dan gaan ons na voort, leerders, hoe om 'n vlak 4 vraag te beantwoord. Onthou, ons het vroeër gesê, vraag 2, 3, 4 en 5 het vlak 4 type vraag, die hoë orde type. So, hoe beantwoord ons nou 'n vlak 4 type vraagie? So, vlak 4, dit is nog steeds oor meneer Kloete, graad 12. Meneer Kloete oorweeg dat hy, sy vrou en sy twee kinders van mediese fonds gaan verander. Hy vind die volgende opsie aanlyn. Meneer Kloete sê dat boostaande opsie finansieel voordelig sal wees. Lewer krities kommentaar oor sy stelling deur al die nodige bewerkings te toon. So graad 12, meneer Kloete sê nou dat hy en sy vroukie en sy twee kinders, hulle oorweeg dit om te verander van mediese fonds. Hy het 'n opsie aanlyn gekry en hy sê dat hierdie opsie finansieel voordelig gaan wees. So ons moet nou kommentaar lewer oor sy stelling wat hy gemaak het. So ons het gesien in sy op sy strookie dat sy huidige mediese fonds wat hy bydra graad 12 is R3680. Die opsie wat hy aanlyn gekry het, meneer Kloete is natuurlik ons hooflid. Hy is die belastingbetaler, so hy is ons hooflid. Sy eerste afhanklike of sy volwasse afhanklike is natuurlik sy vroukie en dan sy kinders of elke addisionele lid is dit dan R366. So ons moet nou 'n berekening gaan doen graad 12 hoe dit weer finansieel voordele gaan wees. So eerstens graad 12 moes ons gaan sien vir meneer Kloete is dit R1416 vir sy vroukie wat sy volwasse afhanklike is of sy eerste afhanklike is dit ook R1416 en dan sê die informatie vir ons dat meneer Kloete het 2 kinders, so vir elke kind is dit R366, so kind nummer 1, kind nummer 2, ook R366, so vir hulle 4 graad 12 is dit R3564, so dit is nou die opsie wat meneer Kloete aanlyn gekry het met die bydraes wat hy dan nou maandeliks sal betaal vir homself, sy vrou en sy 2 kinders. En dan het ons gesien op meneer Kloete se betaalstrookie, huidiglik betaal meneer Kloete R3680. So as ons gaan kyk na die verskil, verskil beteken minus graad 12, so dit is wat dit was, R3680, nadat hy gaan kyk het na die aanlyn opsie, is dit R3564 en dan die verskil graad 12 is R116. So nou sê ons graad 12, dit is finansieel voordelig want hy gaan minder betaal R3680
en met die nuwe opsie graad 12 is dit slegs R3,564. So ons kan dan aflei dat meneer Kloete gaan R116 spaar wanneer hy nou die nuwe opsie gaan kies. So finansieel is dit voordele aangesien sy maandelikse bydrae minder gaan wees. So tans was dit R3,680 graad 12. Met die nuwe opsie is dit R3,564, so daar is 'n verskil van R116. So dit gaan voordelig wees, want meneer Kloete gaan nou minder maandeliks bydra R3,564 in plaas van R3,680. So hy spaar 'n lekker R116 vir hierdie mediese fonds. So leerders, dit is dan ons vlak 4 vragie, ons breek dit op. Ons gaan kyk na die informatie wat gegee word graad 12. Dit is meneer Kloete, sy vrou en sy 2 kinders. En volgens die mediese opsies wat hulle vir ons gee, meneer Kloete is die hooflid, R1,416 vir homself, sy vroukie wat sy volwasse afhanklike is of eerste afhanklike is R1,416 en dan vir elke kind is dit R366. So die totale koste vir hulle 4 graad 12 is dan die R3,564 en dan huidiglik was dit R3,680, so die skool graad 12 is R116 en dit is dan nou voordelig vir meneer Kloete om dan nou hierdie aanlyn opsie te oorweeg, want hy spaar R116. As daar enige vrae is leerders, moet asseblief nie huiwer om in die chat te vra of te unmute en sommer lekker hard met ons te praat nie. So hoe verdien jy punte? Jy kry 'n RT-punt graad 12 vir die feit dat jy gaan aflees het vanuit die tabel wat vir jou voorsien is, die 1416 rand. Dan ook leerders, kry jy 'n tweede punt vir die metode, 'n MA-punt, en dan verdien jy nog 'n punt vir die verskil wat jy gaan bereken het. En nou het ons 'n CA-punt leerders. Bedoelende ons kyk na wat het jy gedoen, het jy iewers 'n fout gemaak en dan merk ons natuurlik met dit wat jy bereken het om daai CA-punt te verdien. En kom ons sien, kry jy nog 'n punt? Jy kry so waar nog 'n punt leerders, want die vragie sê lewer kommentaar. So wanneer jy kommentaar moet lewer graad 12, moet daar berekeninge wees sodat jy jou gevolgtrekking kan maak natuurlik. En dit is dan 'n opiniepunt of 'n gevolgtrekking, so dan verdien jy 'n 4de punt leerders. So lekker 4 punte en soos jy gesien het leerders, niks te moeilik nie. Tabel word vir jou gegee. Hooflid, volwasse afhanklike, dit wat die kinders bydra en ons het gesien vanuit die betaalstrokie wat was meneer Kloete se mediese fonds bydra en dan het ons die verskil bereken. Ons het 'n 3de punt gekry en dan het ons ook tot 'n gevolgtrekking gekom waar ons gesien het, o nee, wag, dit gaan voordelig wees vir meneer Kloete as hy hierdie opsie kies, want hy gaan lekker R116 spaar. So dit is dan nou 'n vlak 4 tipe vragie graad 12, wanneer ons vir jou sê, lewer kommentaar, verifieer met berekeninge of die stelling geldig is of nie, dan is dit 'n vlak 4 tipe vragie, 'n hoë orde vragie. Maar soos julle kon agterkom leerders, niks te moeilik nie, informatie word vir jou gegee, jy gebruik dit wat jy voorheen gekry het en jy kry die verskil. En op jou antwoord, dit wat jy gekry het na berekeninge, lewer jy kommentaar en jy sien, nee, maar dit gaan voordelig wees, want die oom gaan minder betaal per maand as wat hy betaal het met sy vorige mediese fonds. So graad 12,
Nou gaan ons kyk na belasting. Soos ek vroeër gesê het, leerders, belasting of persoonlike inkomste belasting, dit is SARS tabelle. So kom ons lees gou net wat die inhoud vir ons sê of dit wat hulle vir ons gee. Aktiwiteit 3 natuurlik. Christine, sy is 43 jaar oud, verdien 'n basiese maandelikse salaris van R32,907.50. In daai eerste sin leerders is daar belangrike informatie. Ouderdom wat vir ons gegee word, basiese maandelikse salaris R32,907.50. Ons gaan gou net stilstaan net by daai sin. Ouderdom graad 12, waarom is ouderdom nou weer belangrik? Waarom sal hulle vir ons sê die tannie is 43 jaar oud? So nou moet jy weet, belasting, ouderdom is belangrik, so ek is seker daar in die klas het jy nou al vir jouself gesê, ouderdom is belangrik wanneer ons kom by belastingkortings. Want belastingkortings gee ons vir ons 'n aanduiding watter tipe korting mevrou Christine dan nou gaan kry op grond van haar ouderdom. So op grond van 'n ouderdom graad 12 kan ons bepaal gaan mevrou kry primêre, sekondêre, tersiêre of al drie tipe kortings net op grond van haar ouderdom. Dan ook belangrik leerders sê hulle vir ons 'n basiese maandelikse salaris. So per maand graad 12 verdien sy R32,907.50. Volgende sê hulle vir ons, sommige van die volgende aftrekkings word aangedui op haar Januarie 2023 betaalstrokie. So van die aftrekkings is pensioen 7,5%. So leerders, wanneer ons vir jou 'n belastingvraagie gee, wanneer jy 'n belastingvraagie kry, gaan die informatie vir jou gegee word, dit wat jy nodig gaan het om jou berekeninge te kan doen. So aftrekking, 7,5% is pensioen en dan inkomstebelasting betaalbaar aan SAID. So daar het ons weer 'n akroniem graad 12, so ek hoop jy het nou al vir jouself gesê SAID, dit is waarvoor dit staan. So van die aftrekkings graad 12 is pensioen en dit wat betaalbaar is aan SAID, of soos ons natuurlik moet sommer sê, SARS. Byla B, toon die 2022-2023 inkomstebelastingstabelle wat gebruik word om die belastingbetaler se belasting betaalbaar te bepaal. So hier gee hulle vir ons die SARS tabelle graad 12, belastingjaar 2022-2023 en ons weet natuurlik leerders, 'n finansiële jaar of 'n belastingjaar is vanaf 1 Maart 2022 volgens die datum wat of die jaargetal wat vir ons gegee word tot 23 Februarie 2023. Belasbare inkomste as ook die belastingkoerse. Dit wil sê leerders, die formule wat ons gaan gebruik of die koers wat ons gaan gebruik om dan nou ons berekeninge te kan doen en dan belasbare inkomste in watter kategorie is jy met die salaris wat jy dan nou verdien. En onthou leerders, baie belangrik, ons belasbare inkomste kategorieë is ons jaarlikse inkomste. Die jaarlikse inkomste wat iemand verdien om dan nou belasting te betaal, al dan nie. Of jy is belastingpligtig, of jy is nie belastingpligtig nie. En dit is natuurlik waar die belastingdrempel dan nou ook van toepassing is. Dan gee hulle ook vir ons belastingkortingsgraad 12. En ek het vroeër genoem dat 'n persoon se ouderdom is belangrik graad 12 wanneer ons gaan kyk na belastingkorting, watter tipe afslag die persoon gaan kry, soos ons natuurlik sê. So die korting word bepaal op grond van die persoon se ouderdom. So leerders, voordat ons verder gaan, gee ek julle gou net so 'n
minuut rek en strek breekie, sodat jy net gou weer jou gedagtes agter mekaar kan kry. Kwartaal 1 het ons belasting gedoen, so dit is bietjie ver weg. So kry gou net al jou gedagtes by mekaar en dan gaan ons hierdie belastingsommetjie aanvat. Dan sê ek, heren, ek hoop ons het nou lekker gestrek en gerek en ons gedagtes is nou reg vir hierdie belasting tipe vraagie wat ons nou het. So hulle vraag dat ons asseblief by la B moet gebruik om die vraag te beantwoord. So die eerste vraagie leerders is dan nou, bereken Christina se maandelikse pensioenfonds bydra. So ons het gesien leerders, Christine dra 7,5% by tot 'n pensioenfonds. Haar maandelikse salaris is R32,907.50. Die vraagie is maandelikse pensioenfonds wat bygedra is. So hoe gaan ons nou hierdie vraagie beantwoord? So ons weet 7,5% word bygedra van haar maandelikse basiese salaris. So dit is dan nou 7,5, dit is 'n persentasie, so ons skryf dit natuurlik oor 100 vermenigvuldig leerders met Christine se basiese maandelikse inkomste van R32,000 of R32,907.50. So elke maand graad 12 vir pensioenfonds dra Christine R2,468.06 by tot haar pensioenfonds. So ek hoop leerders, julle kon dit sommer vinnig raak sien. Informatie word gegee, 7,5% is pensioenfonds, basiese maandelikse salaris is R32,907.50. Leerders, wanneer julle die vraagie kry, onderstreep dit wat belangrik is, kernwoorde, so dat wanneer jy die vraag beantwoord leerders, dan kan jy sien, ek het dit onderstreep, dit is wat ek moet gebruik in my berekening in, en dan kan jy daar volgens jou berekeninge doen, om sodoende goeie punte te kry. Soveel punte verdien jy dan nou vir so'n vraagie. Jy kry 'n MA punt, 7,5 oor 100, vermenigvuldig natuurlik met die basiese salaris, en dan ook 'n punt vir die antwoord. So dit was ook niks moeilik gewees nie leerders, want die informatie word vir jou gegee. Die maandelikse salaris was gegee, pensioen persentasie bydra was gegee, 7,5%, so dit is dan 7,5% van die maandelikse basiese salaris wat dan vir jou gee R2,468.06. Leerders, ek hoop almal is nog by en dat hierdie vragie nie te ingewikkeld of te moeilik was om te verstaan nie. So ons volgende vragie, lekker vragie, waarvoor staan die akroniem SAID? Soos ek vroeër gesê, wanneer jy hierdie lees of gelees het, dan het jy reeds vir jouself gesê, SAID, dit staan vir Suid-Afrikaanse Inkomste Diens. Suid-Afrikaanse Inkomste Diens. Dit is dan nou waarvoor die akroniem SAID staan. En raai hoeveel punte kry jy daarvoor leerders? 2 volle punte.
net om die akroniem SAID voluit te skryf, Suid-Afrikaanse Inkomstediens. So daar is was ook 'n lekker vlak 1 tipe vraagie leerders, niks moeilik nie, niks ingewikkeld nie. So leerders, daar is sekere goed wat jy self moet onthou vir die eksamen wat nog voor lê, en dan is daar sekere goed wat ons ook mos natuurlik vir jou gee, en dan is daar dit wat jy self moet onthou soos SAID, wat juffrou en meneer nou al vir jou vroeër in die jaar gesê het, en dit is dan Suid-Afrikaanse Inkomstediens. Volgende vraagie sê dit nou vir ons, Christine verdien 'n belasbare inkomste van R365.079 per jaar, belasbare inkomste. So dit is belangrik leerders, dat jy die terme moet ken en by hierdie tyd nou al weet, wat is belasbare inkomste. So R365.079 per jaar. So nou weet ons graad 12, hier is haar jaarlikse belasbare inkomste. So wat moet ons nou doen met hierdie jaarlikse belasbare inkomste? Ons moet nou gaan identifiseer die belastingkategorie waarin Christine val, gebaseer op haar belasbare inkomste. So leerders, die vraagie vra nou, ons moet nou gaan seker maak met haar jaarlikse belasbare inkomste in watter een van hierdie kategorieë of watter een van hierdie skale of rye is Christine dan nou. So nou moet ons nou gaan sien, ry 1 of kategorie 1 of skaal 1 is maar net van R1 tot R237.100. Dan sien ons nee, Christine kan nie in daai kategorie wees nie. Kom ons kyk die tweede enetjie. Tweede kategorie is vanaf R237.101 tot R370.500. En nou sien ons 365079. Dit is heel moontlik die skaal waarin Christine kan val, want die 365000 is dan in hierdie kategorie of dan nou in ry 2 of skaal 2 of leerders, jy kan ook self sê 237101 tot 370500, of jy kan ook vir ons die belastingkoers gee, want daarvoor gaan jy ook natuurlik punte verdien, en dit is dan net 2 of 2 volle punte graad 12, net om vir ons te identifiseer in watter belastingskategorie is Christine dan nou. So al wat jy doen leerders, jy gaan kyk wat is haar belasbare inkomste. Die hoofie by die tabel sê vir ons belasbare inkomste, so jy het nie nog nodig om ver te gaan soek waar gaan ek nou kry en watter ry of skaal of belastingskategorie is Christine nie. Nee, die opskrifie daar sê vir ons belasbare inkomste, en nou gaan kyk ons graad 12 dat Christine kan nie wees in die eerste skaal nie, so sy is beslis in skaal 2 of ry 2, of soos ek gesê, jy kan net sowel vir ons skryf 237101 tot 370500. Niks moeilik nie graad 12, 2 volle punte wat jy daar kry, en weer eens graad 12, dit is net, jy gaan kyk in die tabel, jy skryf dit oor op jou antwoordblad, en dan verdien jy 2 volle punte. Is wiskundige geletterdheid nie lekker en maklik nie graad 12? Ek hoor somme almal skree daar in die klas, dit is die beste vak ooit. So graad 12, ons volgende vraagie, is dan nou weer jou beurt vir aktiwiteit 3.3b, en daarvoor het jy nou weer eens 5 minute graad 12 om dit dan nou te voltooi. So die tyd begin nou, dit is 'n lekker vraagie graad 12, 5 minute, en asseblief graad 12,
deel jou antwoorde met ons. Ons het nou gesien, dis 'n lekker tipe vrou met lekker antwoorde. Moenie skaam wees nie. Vra vir jou onderwyser daar in die klas om dit vir ons vinnig in die chat in te stuur en dan deel ons dit met die res van die leerders. As hy tyd is vir streke leerders, so 3.3b, die vraagie vir 5 punte graad 12, bereken die bedrag belasting wat Christine moet betaal vir die 2022-2023 belastingjaar. So as jy gekyk het na die punte totaal en soos ek aan die begin ook gesê, die punte toekenning moet vir jou 'n aanduiding gee van hoeveel tyd jy aan daardie vraagie moet spandeer. So ons moet gaan bereken graad 12, die ons het gesien dat sy verdien 365.079 per jaar. Die belastingkategorie het ons reeds voltooi en ons moet nou gaan bereken die bedrag belasting wat sy dan nou moet betaal. So ons het identifiseer graad 12. Ons het identifiseer graad 12 dat Christine is in hierdie ry of belastingkategorie en dan die koers wat ons gaan gebruik om dan nou haar bedrag belasting te bereken. So die koers wat ons gaan gebruik graad 12 is dan 42.678 plus 26% van die belasbare inkomste bo 237.100. So dit is die formule wat ons gaan gebruik graad 12. So nou het ons die koers identifiseer, ons vervang dan in ons formule of in die koers graad 12. Ons het gesien dat dit is haar belasbare inkomste wat sy verdien vir die jaar en dan sê dit vir ons bo 237.100 en dit is dan nou ons trek dit af en dit gee vir ons 127.979. Die persentasie waarmee ons gaan vermenigvuldig is dan 26% nadat ons afgetrek het graad 12 en dit gee vir ons R33.274.54 plus R42.678 en haar jaarlikse belasting graad 12 is R75.952.54. So, eerstens, ons gebruik die koers wat hulle vir ons gee graad 12 of wat ons identifiseer het vanuit die vorige vraagie en dan vervang ons in ons koers, en dan is dit 127.979, maar daardie bedrag graad 12 is net dat as ons geminus het, dan gee dit vir ons die 127.979 en dan vermenigvuldig ons met die 26% graad 12 wat vir ons in ons formule gegee word en dit gee vir ons R33.274.54. So dit is die bedrag nadat ons vermenigvuldig het en dan moet ons onthou graad 12 42.678 moet nog bygetel word en dit gee vir ons jaarlikse belasting van R75.952.54. Nou sien ons graad 12 daar is nog ekstra stappe. Wat is hierdie ekstra stap? Ek hoop leerders dat jy kon gesien het. Hierdie R16.425 is natuurlik die korting wat Christine gekry het. En ons het reeds aan die begin gesê, korting word bepaal op grond van haar ouderdom. So Christine is maar nog net 43 jaar oud, so sy kry slegs primêre korting van R16.425. En baie belangrik graad 12, dit is korting. Afslag, so dit moet afgetrek word van die R75.952.54. Ek weet in die eksamen is ons altyd so opgewonde, ons kan 'n belastingsommetjie doen en dan is dit baie maklik om daai minus in 'n plus te verander en dan het jy mos natuurlik nou 'n fout gemaak daar graad 12 so onthou. Dit is korting
dit moet afgetrek word en korting word bepaal op grond van die persoon se ouderdom. So Christine is slegs 43 jaar oud, so sy kan slegs primêre korting kry en dan ons finale antwoord graad of haar belasting betaalbaar is dan R59,527.54. So baie belangrik graad 12 in die vorige vraagie op grond van Christine se belasbare inkomste het ons identifiseer in watter belastingkategorie Christine is sodat ons kan sien watter koers ons gaan gebruik om haar belasting betaalbaar te bereken. So ons het gaan instel graad 12, ons kry 'n SF punt soos ons gesê het. Wanneer jy 'n formule kry, stel die waardes in die formule. So ons het afgetrek graad 12. Nadat ons afgetrek het, het ons die R127,979 gekry. So daaries is net die hakkies wat ons vereenvoudig het graad 12 en toe kry ons die R127,979. Daarna graad 12 het ons vermenigvuldig met ons persentasie. Persentasie is niks vreemd nie, dit het ons vanuit die tabel gekry. So niks nodig om vir ons te gaan soek of te wonder watter persentasie gebruik het nie. Nee, dit is die een wat ons by die koers identifiseer het en nadat ons vermenigvuldig het graad 12 het ons 'n antwoord gekry van R33,274.54 en daardie bedrag het ons bygetel by R42,678 en ons het 'n antwoord gekry van R75,952.54 en ons stop nie daar nie graad 12, ons antwoord is nog nie klaar nie. Vraagie was belasting betaalbaar, so ouderdom was vir ons gegee, so dit was nie onnodige informatie wat gegee was nie graad 12, want ouderdom is belangrik wanneer ons kom by die belasting kortings en dan primêre korting is vir persone 65 en jonger en Christine is maar nog net 43 jaar oud, so sy kry slegs primêre korting van R16,425 en dit word dan afgetrek en dit wat sy dan betaal is R59,527.54. So dit is dan hoe ons die 5-punt sommetjie benader graad 12. Hoe kry ons punte? Ons eerste punt is dat ons het vervang. Ons het die belasbare inkomste gaan instel graad 12. Ons het dit afgetrek van R237,100. Niks vreemd nie graad 12. Niks nodig om te wonder waar vandaan het hierdie R237,100 vandaan gekom nie. Dit kom vanuit die koers uit wat ons reeds identifiseer het. Dan graad 12 kry ons S, dit is 'n vereenvoudigingspunt, 'n simplification, dit wil sê ons het geminus en toe het ons gekry 127,979. So daar het jy reeds 2 punte graad 12. So 2 maklike punte, jy het gaan vervang die belasbare inkomste, jy het vereenvoudig, so daar het jy reeds 2 uit 5. Kom ons kyk hoe kry jy die ander 3 punte. Dan graad 12 kry ons 'n CA punt vir R75,952.54. So 'n CA punt natuurlik. So as jy nou al tot daar reg gewerk het graad 12, het jy nou 3 uit 5 uit. Vierde punt graad 12 is dan nou vir die metode met akkuraatheid en dan ons finale 5de punt is dan vir ons antwoord. So dit is die R59,527.54. So 5 volle punte graad 12 gee vir jou 5 uit 5 as jy dit so reg het. Natuurlik ook graad 12, hier is tussenstappe wat jy natuurlik kan uitlaat op jou sakrekenaar as jy net hierdie eerste berekening in jou sakrekenaar inpons en dan kry jy R75,952.54.
Daar is van ons wat die tusseninstappe uitlaat en hulle sal nog altyd die 3 punte dan nou daarvoor verdien. En dan is daar ander soos ek wat altyd wil sien waar vandaan kom alles. So dit is dan minus, ons kry die 127,979, ons vermenigvuldig met ons persentasie en ons kry dan R33,274,54. So hierdie is waar mooi stap vir stap uitgewerk graad 12 so dat jy kan sien waar vandaan kom elke bedrag. So dit is 5 volle punte graad 12, kyk na die punte toekenning, kyk hoeveel tyd moet jy daaraan spandeer om dan nou jou antwoord mooi sorgvuldig deur te gaan en neer te skryf. So ons het die koers identifiseer graad 12, ons het invervang, ons het afgetrek, ons het vermenigvuldig met die persentasie, ons het die antwoord gekry en dan ook graad 12, om ons laaste 2 punte te verdien, moet ons dan nou nog Christine se korting ook vir haar toestaan. Sy is 43 jaar oud, slegs primêre korting en dan ons finale antwoord R59,527,54. Soos ek gesê het graad 12, moet nie huiver om te vra indien daar enige ietsie is wat jy oor onseker is nie. Onthou, belasting het ons gedoen of persoonlike inkomste belasting was reeds gedoen in kwartaal 1, so dit kan nou al ver weg wees, so herroep dit net weer en dan sal jy sien dit is nie te moeilik nie. So dit was dan nou vir aktiwiteit 3B gewees graad 12. So nou gaan ons oorstap na die volgende onderwerp wat ook vir jou getoets kan word onder finansies graad 12 en dit is wisselkoerse. So kom ons kyk na die aktiwiteite oor wisselkoerse. So nou sê dit vir ons graad 12, Christine se suster werk in Brasilië. Op Christine se verjaarsdag stuur haar sussie vir haar 550 Brasiliaanse reël. Die tabel hieronder toon die wisselkoers omskakelingsfaktore vir 'n paar geldeenhede in terme van die Suid-Afrikaanse geldeenheid op 30 Maart 2023. So wisselkoerse graad 12, dit is die omskakeling van geldeenhede tussen verskeie lande. In Suid-Afrika weet ons natuurlik gebruik ons rand en sent en dan in Amerika praat ons van die dollar, in die Europese Unie gebruik ons natuurlik die euro en in die Verenigde State praat ons natuurlik van die Britse pond of van die pond. So hierdie is net 'n manier van geld wat uitgeruil word vir die verskillende geldeenhede wat ons dan nou gebruik. So Christine se sussie is daar in Brasilië. Haar sussie stuur vir haar op haar verjaarsdag 'n lekker geskenkie van 550 Brasiliaanse reël graad 12. So nou moet jy weet, iewers gaan ons dalk 'n omskakeling moet doen na Suid-Afrikaanse rand toe. Maar voor ons daarby kom graad 12, gee hulle natuurlik vir ons ook 'n tabel hoe ons dan nou die omskakelings kan doen. Ons kan nie net die omskakelings uit ons kop uit doen nie. Hulle gee vir ons eenhede per Suid-Afrikaanse rand en dan ook Suid-Afrikaanse rand per eenheid. Dan gee vir ons die Japaneese yen, Amerikaanse dollar, Brasiliaanse reël, as ook die Britse pond. So nou vra hulle vir ons graad 12, watter geldeenheid is die tweede sterkste teenoor die rand graad 12? So ek gaan gou so 5 sekondes gee dat jy gou net vinnig daaroor kan dink voor ons gaan kyk. Wat is die antwoord? Gaan kyk in die tabel graad 12, hulle vra tweede sterkste. Nie die sterkste nie, die tweede sterkste graad 12. So gaan kyk daar in ons tabel, ons het die Japaneese yen, ons het die Amerikaanse dollar, Brasiliaanse reël, as ook die Britse pond. Suid-Afrikaanse rand per eenheid word gegee en dan ook eenhede per Suid-Afrikaanse rand. So nog so 30 sekondes en dan kyk ons of jy dit reg gekry het.
So lees ook baie mooi versigtig graad 12, onderstreep dit wat belangrik is. Ons weet in die eksamen kan jy soms bietjie oorhaastig wees en dan skryf jy net 'n antwoord en dan vergeet jy om later terug te kom. En wanneer juffrou en meneer met die vraestel met jou deurgaan en dan sien jy, o nee, dit was eintlik die tweede sterkste en jy het per ongeluk die sterkste eenetjie gekies. So tweede sterkste geld eenheid teenoor die rand graad 12. So die antwoord is dan nou Amerikaanse dollar. Ek hoop julle het dit reg gekry graad 12. Ek hoor 'n paar ou jes daar in die klas in. Jy is lekker skerp dis wat dit reg gekry het graad 12. So Amerikaanse dollar en raai hoeveel punte kry jy graad 12 net om dit te identifiseer? 2 volle punte. Niks moeilik nie graad 12. Jy moes net gaan kyk het Britse pond, want dit is die sterkste geld eenheid teenoor die rand. So die vraagie vra tweede sterkste. So ek kan nie skryf Britse pond nie. Ek moet gaan kyk na my tweede sterkste een en die tweede sterkste graad 12 is dan nou natuurlik Amerikaanse dollar. So niks te moeilik nie graad 12. Dit is daar in die tabel vir ons gegee. So al wat jy doen is kyk jy vergelyk jou geld eenhede met mekaar en dan sien jy dit kan nie die Britse pond wees nie. Dit is die sterkste geld eenheid. My vraagie vra tweede sterkste. So natuurlik is dit die Amerikaanse dollar. En net die feit dat jy dit identifiseer graad 12 bedoelende, jy gaan kyk in jou tabel, jy skryf dit oor op jou antwoordblad 2 volle punte. As jy dit reg het graad 12, gee vir jou 2 uit 2. Volgende vraagie aan graad 12, nog steeds wisselkoerse, nog steeds die 550 Brasiliaanse reël wat Christine se sussie vir haar gestuur het. Ons het nog steeds die omskakelingsfaktore van die verskeie wisselkoerse van die verskeie geldeenhede. Nou wil hulle by ons weet graad 12. Ons moet gaan aantoon hoe die Britse pond van 0,044832 Suid-Afrikaanse rand per eenheid bepaal is. So nou gaan kyk jy daar na jou tabel graad 12. Jy sien, okay, dit is wat hulle van praat, Britse pond, maar hoe het hulle dit gekry? So ek gee gou weer so 3 sekondes graad 12, dat jy gou net vir jouself ook dit kan uitwerk. Hoe het hulle gekom by 0,044832? So die Britse pond gee hulle vir ons daar in die tabel graad 12. Die vraagie is, hoe het hulle by Yes uitgekom? Ek dink nie hy is al te veel van 'n kopkrapper nie graad 12, maar probeer gou op jou eie en dan sal ons nou sien wat is die antwoord. Vyf sekondes graad 12. Tyd is verstreke, tyd om die antwoord te kry en dit is dan nou. Dit is hoe dit gekry is graad 12, so ons maak natuurlik gebruik van die Suid-Afrikaanse rand per eenheid 20,305594. Dit is per eenheid graad 12, so dit is dan 1 oor 20, 305594 en dit is hoe hulle dan by 0,044832 uitgekom het. So leerders, as jy dit so gekry het, is ek baie trots op jou. Jy is ei for a way as dit kom by wisselkoerse. So graad 12, dit is dan 1 oor 20,305594. En ook graad 12, het nie nodig gehad om te gaan soek en te wonder, waar gaan jy nou
jou antwoord kry of hoe gaan jy jou antwoord kan bereken nie. Informatie word vir jou gegee in die tabel graad 12 en dit is dan hoe hulle gekry het 0,044832. En hoeveel punte kry jy daarvoor? 2 volle punte. Onthou graad 12, antwoord is vir jou gegee in die vragie, is ook gegee in die tabel, so jy kan nie 'n punt kry vir die antwoord nie graad 12. So as jy nou gedink het, hoe ek kan lekker punte skoor, ek skryf net weer die antwoord neer, 2 uit 2, nee graad 12, wees baie versigtig vir daaries, jy gaan nie punte kry nie, want ons gee dit vir jou, dit staan in die tabel, jy moet vir ons wys hoe is daar met die antwoord uitgekom, so dit is dan 1/20,305594 en jy verdien 2 volle punte. So die van julle wat dit reg gekry het graad 12, ek is trots op julle. Volgende is dit nou weer jou beurt graad 12, aktiwiteit 4.3, 3 minute hierdie tyd graad 12. Vorige aktiwiteite was 5 minute en weer eens graad 12, kyk na die punte toekenning, kyk na die tyd wat nou gegee word, 3 minute, so jy moet nou binne 3 minute hierdie vraagie kan beantwoord. En dit is ook nou lekker voorbereiding graad 12, hoe jy jou tyd moet benut wanneer jy die finale eksamen gaan skryf, so dat jy nie te min tyd het in die finale eksamen nie, so dat jy nou al lekker kan inoefen. Dit is my punte totaal, dit is die tyd wat ek tot my beskikking het, en dit is hoe ek my vraagie moet beantwoord, so dat jy binnen jou tydsduur kan bly, en dan nog tyd oor het om weer deur jou antwoorde te gaan. So 3 minute graad 12 vir aktiwiteit 4.3. Tyd is verstreke leerders. Die vraagie is, bepaal hoeveel geld Christine in rand ontvang het van haar sissie. Onthou graad 12, vraagie het gesê, met Christine se verjaarsdag het haar sissie van uit Brasilia uit 550 Brasiliaanse reël gestuur. Maar ons wil nou weet, hoeveel rand het Christine dan nou gekry? So kom ons gaan sien. Wat is die antwoord? So, hoeveel geld het Christine in 'n rand ontvang vanaf haar sissie? So, nou gaan kyk ons natuurlik graad 12 na die Braziliaanse reël. Ons gaan hierdie omskakelings gebruik. So, dit is dan nou waarna ons gaan kyk. So, ons het Braziliaanse reël. Ons moet nou 'n omskakeling gaan doen van Braziliaanse reël na Suid-Afrikaanse rand. Nou het ons dan nou eenhede per Suid-Afrikaanse rand en ons het dan nou Suid-Afrikaanse rand per eenheid. So watter omskakelingsfaktor gaan ons dan nou gebruik? En nou sien ons daar graad 12 dat vir een Braziliaanse reël is dit 3,518097. Onthou graad 12, dit is wisselkoerse. Jy kan nie self besluit, maar hierdie sê nog te veel syfers na die komma nie. Ek wil net skryf 3,5 of ek wil net skryf 3,52. Nee, graad 12, jy gebruik al die syfers na die komma wat hulle vir ons gee en in jou finale antwoord kan jy afrond na twee plekke na die komma. Onthou graad 12, ek het gesê ook van ronding, wanneer daar ronding instruksies is, onthou dit is ook finansies, so ons rond af na twee desimale plekke, tensy dit anders vir ons gevra word. So al die syfers na die komma gaan ons neerskryf. So dit is dan nou 'n vermenigvuldiging sommetjie graad 12. So dit is die 550 Brasiliaanse reël vermenigvuldig met die omskakelingsfaktor van 3,518097, so in Suid-Afrikaanse rand graad 12 het Christine R1,934.95 ontvang. So haar sissie het vir haar gestuur vanuit Brasilia uit. Sy is hier in Suid-Afrika, so sy moet die geldjies natuurlik mos nog wissel graad 12, en sy kan mos nog nie
in Suid-Afrika met Braziliaanse reël enige ietsie koop nie, so die geld word gewissel teen daardie spesifieke omskakelingsfaktor en dit is dan nou R1,934,95. My leerders sê gewoonlik hoe hulle hierdie onthou wanneer jy moet maal of wanneer jy moet deel. So wat hulle sê is wanneer jy oor die water gaan, sprei jy jou vlerke so jy deel. En wanneer jy terugkom Suid-Afrika toe, is mama baie bly om vir jou te sien, so mama gee vir jou 'n drukkie, so dit dan vermenigvuldig jy. So dit is net ietsie hoe my leerders gewoonlik vir my sê, hulle dit onthou, wanneer moet jy maal of wanneer moet jy deel? Jy gaan oor die water, jy sprei jou vlerke so jy deel, jy kom terug na mama toe, mama gee vir jou 'n drukkie, en dan weet jy dit is vermenigvuldiging. So dit is net so ietsie klein. Leerders, dalk het julle ook maniere van hoe julle dit onthou, indien jy graag jou manier met ons wil deel, asseblief, voel vry om dit te deel in die chat, en ons is allemaal hier om te leer, en ons leer lekker van mekaar. So graad 12, omskakeling het plaasgevind vanaf Braziliaanse reël na Suid-Afrikaanse rand. Die herleidingsfaktor wat ons gebruik is in die kolom onder Suid-Afrikaanse rand per eenheid. So dit is in 'n vermenigvuldiging sommetjie. So dit is die 550 vermenigvuldig met 3,518097. So Christine ontvang dan in Suid-Afrikaanse rand R1,934,95. So dit is dan die omskakelingsfaktor. So hoeveel punte kry jy vir hierdie graad 12? RT punt. Jy het afgelees vanuit die tabel. Jy het gaan kyk watter herleidingsfaktor gebruik het. So daar kry jy 'n RT punt graad 12, want jy het uit die tabel uit gaan lees en jy het dit in jou berekening kom gebruik. So net vir daardie graad 12 kry jy al klaar 1 punt. Tweede punt graad 12, jy het geweet om te skakel van Braziliaanse reël na Suid-Afrikaanse rand, gaan ek 'n vermenigvuldiging sommetjie moet doen en dit is dan die tweede punt. En dan jou derde punt graad 12 is dan die feit dat jy het jou antwoord gekry, dit vereenvoudig en dit is dan nou R1,934,95. Drie volle punte vir die leerders wat dit reg gekry het. As daar enige vrae is graad 12, moenie huiwer om te vra nie. Vra vir jou onderwyser daar in die klas in, vra vir jou maatjie indien jy dalk 'n stap verkeerd gegaan het of indien jy dalk gedeel het en of indien jy dalk hierdie omskakelingsfaktor gebruik het of enige plekkie waar jy verkeerd gegaan het, vra. So ons volgende onderwerp graad 12 waarna ons nou gaan kyk is dan nou natuurlik tariewe. Onder tariewe graad 12 het ons gewoonlik watertariewe, elektrisiteitstariewe, banktariewe, so daar is heel wat verskillende tariewe wat ons deur die jaar gedoen het graad 12. So onthou in hierdie sessie kan ons net fokus op 1 of 2 en dan die res graad 12, indien jy dalk nog sal vrae daaroor het, maak jou lysie, maak jou notas graad 12 en volgende week wanneer jy terug is by die skool, vra vir jou onderwyser om dan nog vir jou te help met tariewe of met enige onderwerp waarmee jy dan nog sal sukkel. Onthou in die sessie, ons kan nie by alles uitkom nie, maar dit waarby ons uitkom, ons help graag daarmee om nog daai vrae wat jy sal het dalk oor tariewe om dit op te los vir jou. So die volgende vraagie of die tabel wat ons het graad 12 of die scenario, dit is dan nou aktiwiteit 5. Dit is op bladsy 9 van die aktiwiteitsboekie. Dit lees as volg: Christine besit 'n 4 vertrek woonstel met 'n badkamer en toilet in Durban. Die woonstel gebruik 1 gloeilamp per vertrek.
een gloeilamp vir die badkamer en een gloeilamp vir die toilet. So in die eerste gedeelte graad 12 is daar waardevolle informatie. En soos ek altyd sê, onderstreep dit wat belangrik is. Sy woon in 'n vier vertrek woonstel, daar is 'n badkamer, daar is 'n toilet en die woonstel gebruik een gloeilamp per vertrek, een gloeilamp vir die badkamer en een gloeilamp vir die toilet. Die huidige tarief is 188,63 sent per kilowattuur BTW ingesluit. Tarief graad 12 188,63 sent per kilowattuur BTW ingesluit. So belangrike informatie wat daar vir ons gegee word graad 12, die tabel toon die koste om sommige toestelle te gebruik. So die tabel is dan nou die koste vir gebruik van sekere toestelle. So die item word vir ons gegee, daar is skootrekenaar laaier, beligting enkel 100 watt, warm water silinder, dan het sy ook 'n vierplaat stoof, die agtergroot plaat, klein plaat en dan die voorste twee plate, die groot een en die klein een. Dan het ons ook die elektriese gradering wat in watts is graad 12, die ure gebruik per dag. So dit wil sê wanneer sy haar skootrekenaar laaier gebruik, is dit 5 ure per dag wat sy dit gebruik. Daar gebruik per maand is 7 kilowattuur gebruik per maand is 0,74 en dan die koste daarvan graad 12 is R3,05. So dit is die informatie wat gegee word. Soos voorheen gesê, voor jy na die vraag toe gaan, probeer eers sin maak van die tabel of die grafiek of watter dokument hulle ook al vir jou gee, sodat wanneer jy na die vraag gaan graad 12, dit dan baie makliker sal wees om die antwoorde te kry, want dan het jy al sekere goedjies onderstreep wat dan belangrik is. So dit is dan nou die tabel graad 12, vier vertrek woonstel, badkamer en toilet en dan die elke vertrek gebruik een gloeilamp, een vir die badkamer, een vir die toilet. Die huidige tarief is 188,63 sent per kilowattuur. Belangrik, BTW is ingesluit. Nou daar graad 12, ons het vroeër in 'n aktiwiteit gesê BTW, belasting op toegevoegde waarde. Ons het ook gesê dat kan 'n berekening wees oor BTW ingesluit, dat kan 'n berekening wees oor BTW uitgesluit en ook 'n berekening waar ons net BTW moet bereken. So dit is dan nou die informatie wat gegee word graad 12. Kom ons gaan kyk na die tipe vraag wat dan nou gepaard gaan met hierdie koste vir gebruik van sekere toestelle. So die tabel gee vir ons die koste om sommige toestelle te gebruik. Eerste vraagie graad 12, definieer die term tarief in die gegewe konteks. So weer eens graad 12, lekker definisie, lekker twee punte wat jy kan kry en in die konteks. Bedoelende graad 12, dit wat vir jou gegee word, die konteks van of die scenario van Christine, so jy moet jou definisie skryf gebaseer op die konteks wat hulle vir ons gee. So ek gee gou so 1 minuut graad 12, dat jy gou net vinnig vir jou 'n definisie formuleer oor wat die term tarief in konteks dan nou beteken. Tyd is verstreke graad 12, ek hoop jy kon 'n definisie skryf vir tarief in die konteks wat gegee is. So kom ons sien wat is die definisie. So tarief,
is die bedrag gehef vir 'n enkele kilowattuur. Tarief is die bedrag gehef vir 'n enkele kilowattuur. So hulle het vir ons daar gesê graad 12, die tarief, dit is wat dit is per kilowattuur. So die konteks graad 12 sê dit nou vir ons, dit is die bedrag gehef vir 'n enkele kilowattuur. En hoeveel punte kry jy daarvoor graad 12? 2 volle punte. Indien daar dalk van julle is wat graag julle definisie met ons wil deel, voel vry om dit vir ons in die chat in te gee. So dit is dan 'n definisie vir tarief graad 12, die bedrag gehef vir 'n enkele kilowattuur. Kom ons kyk wat word verder gevra. In deel graad 12, hierdie is 'n lekker vlak 1 tipe vraagie. Dit begin so met vlak 1 vraag en dan bou ons dit mos natuurlik op na vlak 2, 3 en vlak 4 tipe vraag. En onthou ook graad 12, die vlak 1 tipe vraag is die vraag wat jy moet kan beantwoord. Ons het in vorige aktiwiteite ook definisies gehad, so definisies is belangrik graad 12. Wat hulle vir jou vra in die eksamen, weet ons nie, so soos ek gesê het, jy moet 'n lekker breë prentjie het van al die definisies wat jy in geletterdheid geleer het, sodat jy jou definisies kan skryf in die konteks wat gegee word. Die volgende vraagie is dan nou graad 12, bereken die totale maandelikse koste vir beligting in Christine se woonstel. Bereken die totale maandelikse koste vir beligting in Christine se woonstel. So nou moet jy onthou graad 12, ons het gepraat van gloeilampe vir die badkamer, die vertrekke, die toilet, so beligting graad 12, wat gaan die koste wees vir die beligting vir haar woonstel? So nou moet jy gaan kyk na die informatie wat vir ons gegee word. Daar is beligting enkel 100 watt, dit is natuurlik die gloeilampie wat gebruik word graad 12. Hulle gee vir ons daar 'n koste van R41.81. En nou moet jy in ag neem al die gloeilampies in die vertrekke wat gebruik word. So dis ook 'n lekker 3-punt vragie. So nou het jy gesien in graad 12, die gloeilampies, dit is vir elke vertrek, sy het 4 vertrekke graad 12, so daar het jy nou al klaar 4 gloeilampies, en dan sê dit ook vir ons 1 vir die badkamer en 1 vir die toilet, en daai 4 plus 2 gee dan vir ons 6 gloeilampies in totaal, so dis 'n 4 vertrek woonstel met 'n badkamer en 'n toilet graad 12. So die aantal gloeilampies wat sy gebruik is 4 per vertrek of 1 per vertrek jammer. Leerders en dan 1 vir die badkamer, 1 vir die toilet. So in totaal gebruik is daar 6 gloeilampies en dit is die maandelikse koste R41.81. vir die 6 gloeilampies, so haar totale koste vir die beligting vir haar woonstel graad 12 is 'n bedrag van R250.86. So lekker 3 punte graad 12. Jy kry 'n akkuraat punt vir jy het mooi gaan tel. OK, daar's 4 vertrekke, sy het 'n badkamer en 'n toilet. So daardie gee vir my 6 altesaam. En dan het jy gaan sien in die tabel onder maandelikse koste, onder beligting, R41.81. So daaries is dan nou vermenigvuldig met die aantal gloeilampies, jou tweede punt graad 12 en dan jou derde punt natuurlik is 'n CA punt vir jou antwoord wat jy kry van R250.86. So net vir dies wat nou nog
wonder hoe, waar, wanneer het ons R250.86 gekry. So jy moes weer gaan lees het graad 12. Christine het 'n 4 vertrek woonstel. Sy het 'n badkamer waarvoor sy een gloeilampie gebruik. Sy het 'n toilet waarvoor sy ook een gloeilampie gebruik. En in ons tabel sê hulle daar vir ons die woordjie beligting. En in die vragie sê dit vir beligting. So dit is dan nou waar jy gaan kyk en jy sien ook maandelikse koste per eenheid R41.81 en jy het baie mooi gaan tel graad 12. Christine het 6 gloeilampies wat sy in haar 4 vertrek woonstel het teen R41.81, so in totaal vir haar maandelikse koste R250.86. Ek hoop dit is duidelik vir almal graad 12 en dat almal is nog lekker by. Ek weet dit is baie informatie wat ons vandag met jou deel graad 12, maar dit is ook lekker aktiwiteite en aktiwiteite wat jy lekker punte by kan kry graad 12 so. Ek hoop jy is by en jy verstaan nog. So nou is dit sommer lekker jou beurt weer graad 12, 5 minute vir aktiwiteit 5.3 op bladsy 9 en dit is lekker 6 punte graad 12. So 6 punte, 5 minute, kyk na die tyd, kyk na die aktiwiteit wat gegee word, die vraag wat gevra word graad 12, informatie wat vir jou gegee word, so beantwoord hierdie vraagie binne 5 minute en dan gaan ons kyk na die antwoord. Weer eens graad 12, stuur asseblief jou antwoord in die chat in, moenie skaam wees of huiwer om so te doen nie. Tyd is verstreke leerders, kom ons kyk na aktiwiteit 5.3 wat 6 punte tel. So die vraagie is graad 12, die totale koste vir Christine vir al die toestelle uitgesluit die 6 gloeilampe, stoof en 3 skootrekenaarlaaiers is R1115.35. Christine beweer dat die totale maandelikse koste ingesluit die 6 gloeilampe, stoof en 3 skootrekenaarlaaiers sal meer as R1952 wees. Verifieer deur alle berekeninge te toon of haar bewering geldig is. So lekker vlak 4 tipe vraagie graad 12, ons het vroeër gehad, hoe breek ons nou 'n vlak 4 vraagie op of hoe benader ons 'n vlak 4 tipe vraagie? So hierdie is weer een van daai vrae. So die totale koste vir die toestelle graad 12 uitgesluit die 6 gloeilampe, stoof en 3 skootrekenaarlaaiers R1115.35. Christine beweer dat die totale maandelikse koste ingesluit die 6 gloeilampe, die stoof en die 3 skootrekenaarlaaiers meer as R1952 sal wees. Ons moet gaan verifieer graad 12 deur alle berekeninge te wys of haar bewering geldig is. So wat is belangrik net vanuit hierdie vraagie graad 12, die R1115.35 en dan sê sy ook dat dit meer as R1952 sal wees. So hoe benader ons nou hierdie vraagie of waar begin ons nou met so 'n vraagie graad 12? So dit is dan nou hoe ons dan nou daarna gaan kyk. So ons begin graad 12 met haar 6 gloeilampies wat ons mos nou uit 'n vorige vraagie reeds gehad het en die antwoord wat ons daar gekry het was die R250.86. Dan graad 12 het sy ook vir ons gesê van haar stoof. So ons moet nou gaan kyk het vanuit die tabel, die informatie wat gegee is. Onthou, sy het 'n 4 plaat stoof. Agter 'n groot plaat, agter 'n klein plaat en dan ook voor 2 plate, 'n grootte en 'n kleintjie. So hierdie is dan die kostes wat ons kry vanuit die tabel graad 12. So as ons die 2 groot plate en die 2 kleintjies alles bymekaar tel, gee dit vir ons 'n totaal van R421.57. Onthou graad 12, ons moet uitkom
By Christine wat sê, dit sal meer as R1,952 sal wees. So die eerste gedeelte was dan nou, daar 6 gloeilampe, ons het gesê, 4 vertrekke, badkamer, toilet gebruik ook 'n gloeilampie, vanuit die tabel het ons R41,81 gekry, so dit gee vir ons 'n totaal van R250,86. Dan het ons gaan sien haar stoofgraad 12, 4 plaatstoof, 2 grootes voor en agter en 2 kleintjies voor en agter en die koste per maand per eenheid graad 12 is R151,35 plus R52,35 plus R188,46 plus R29,41 en dit gee toe vir ons 'n totale koste van R421,57 net vir die stoof. Dan graad 12 het Christine ook nog skootrekenaar laaiers wat sy het of laptop chargers, 3 van hulle. So nou gaan sien ons die eerste item wat ons op die lysie het, was natuurlik ons skootrekenaar laaier teen R3,05. Sy het 3 van hulle graad 12 en dit sê 3 skootrekenaar laaiers en daar is toe 'n koste van R9,15 vir die 3. Die R3,05, onthou graad 12, vanuit die tabel het ons dit gekry. In die bewoording sê dit vir ons en 3 skootrekenaar laaiers. So dit is dan R9,15. En nou wil ons mos nou weet graad 12, is Christine se bewering dan nog geldig waar sy sê dat sy meer as R1,952 gaan betaal. So onthou graad 12, ons het die gloeilampe, ons het die stoof en ons het die skootrekenaar laaiers ook in ons berekening in. So nou kan ons totaal gaan kry graad 12, so ons het R250,86 wat kom vanaf ons gloeilampe, ons R421,57 wat kom vanaf ons stoof, ons R9,15 wat kom vanaf die skootrekenaar laaiers en dan het ons dan nou hier ook 'n bedrag graad 12. Ons het hom nêrens bereken nie, so waar vandaan kom hierdie R1,115,35 dan nou skielik graad 12? Dit is vanuit wat Christine sê, sonder die gloeilampies, die stoof en die skootrekenaar laaiers is dit R1,115,35. So dit is waar ons hierdie bedrag vandaan kry graad 12. En wanneer ons dit alles dan nou by mekaar tel, saamtel, gee dit vir ons 'n totaal van R1,796,93. En nou kan ons gaan sê graad 12, op grond van ons berekeninge wat ons gedoen het, is Christine se bewering dan nou nie geldig nie, want Christine sê meer as R1,952 en volgens ons berekeninge is dit maar net R1,796,93. So graad 12, die vragie het gesê, verifieer deur alle berekeninge of haar bewering geldig is. So jy moet jou antwoord afeindig graad 12 waar jy sê dit is nie geldig nie. Onthou graad 12, jy kry 'n punt vir jou conclusion wat jy dan nou het aan die einde van die dag by jou berekening. So hoe verdien jy punte vir hierdie 6 punt vraagie graad 12? So dit is 1 MA punt. Onthou graad 12, het klaar lekker 3 punte gekry vir die gloeilampies. So ons kan nie weer vir jou punte gee vir ietsie wat jy reeds voor punte gekry het nie. So onthou graad 12, gloeilampies was in die vorige vraag hier reeds bereken vir lekker 3 punte. So ons kan nie weer vir jou punte daarvoor gee nie. So ons kry nou punte vanaf die stoof se berekeninge. So daar verdien jy 1 punt. Tweede punt is vir jou antwoord graad 12. Jy het al 4 plate mooi by mekaar getel, R421,57. Volgende punte graad 12 is dan vir die
skootrekenaar laaiers R9.15. Dit is 3 uit 6 graad 12. Volgende punt is jy het alles mooi by mekaar gaan tel graad 12 weer eens. Jy het klaar vir 250 86 sent 'n punt gekry. Jy het reeds vir 421 57 'n punt gekry en jy het ook 'n punt gekry vir R9.15 en 1115.35 was vir jou gegee. So jy kan nie nog punte daar verdien nie graad 12. So al wat jy dan hier 'n punt verdien is vir jou antwoord van R1796.93 en dan die volgende punte is dan vir jou bewering. So jy het alles by mekaar getel graad 12. Skus, jy kry 'n punt daar want jy het alles by mekaar getel. Jou finale antwoord en dan jou 6de punt is vir jou bewering. Onthou graad 12, dit is 6 punte. Jy is gretig om die 6 punt vragie te beantwoord en jy doen pragtig mooi al jou berekeninge en dan het jy vergeet jy moes nog 'n gevolgtrekking ook gemaak het aan die einde. So om 6 uit 6 te kry graad 12, moet jy byskryf dat hierdie bewering is nie geldig nie. As jy dit nie doen in graad 12, gaan jy onnodig 1 punt verloor en jy gaan dan nou 5 uit 6 kry en jy verloor daai 1 punt. So graad 12, maak seker jy lees jou vragie en jy lees dit weer veral wanneer jy 'n afleiding of 'n gevolgtrekking moet maak sodat jy daai ekstra punt ook kan verdien. So leerders, dit is dan nou 'n vlak 4 tipe vragie, hoe ons dit dan nou benader en hoe ons dit oplos. Soos jy gesien het graad 12, gloeilampies was reeds bereken, so jy het baie mooi gelees, dit gaan oor die gloeilampies, die stoof en ook dan 3 skootrekenaar laaiers. En dan het Christine gesê graad 12, sonder die gloeilampies, die stoof en die skootrekenaar laaiers, is dit R1115.35, maar wanneer dit ingesluit is, sal sy meer as R1952 betaal. En toe moet ons nou gaan verifieer, is die bewering dan nog geldig. En toe het ons gaan sien graad 12, 6 gloeilampies, die stoof, 4 plate, die 3 skootrekenaar laaiers en ons het totaal en onthou graad 12. Hierdie bedrag is nie net vir onnodig vir jou gegee nie, dit is wanneer dit sonder die gloeilampies, die stoof en die skootrekenaar laaier sal wees. So dit is belangrik graad 12 dat hierdie R1115.35 ook ingesluit word by jou berekeninge en dan jou finale 6de punt graad 12 is dan wanneer jy jou berekening afeindig met jou gevolgtrekking van die bewering is nie geldig nie. So dit is dan nou hoe dit gedoen word graad 12. Ek hoop julle kon 6 uit 6 daarvoor kry. Volgende vraagie graad 12 is ook enetjie wat jy op jou eie moet probeer. Aktiwiteit 5.4, ook op bladsy 9 van die aktiwiteitsboekie. Lekker 5 punt vraagie graad 12. So jy het 5 minute om dit te probeer. Nou sê leerders, ons is terug, 5 minute is nou verby, so kom ons kyk wat vra hulle vir ons by aktiwiteit 5.4. So die vraagie graad 12 vir 5 lekker punte. Christine beweer dat as sy die warm water silinder vir 2 ure per dag vir 30 dae en die agterste groot plaat en die voorste klein plaat van die stoof eenmalig gebruik, bedoelende net 1 keer graad 12, haar elektrisiteitsrekening met presies R450 sal verminder. Verifieer deur alle berekeninge te toon of haar bewering geldig is. So weer eens graad 12, verifieer bewering geldig is of nie, vlak 4 vraagie. So soos wat ons nou die vorige vraagie lekker benader het graad 12, gaan ons nou hierdie vlak 4 vraagie ook lekker benader sodat jy in die eksamen ook jou tyd kan benut en dan ook die vlak 4 tipe vragies lekker kan beantwoord. So waarvan praat hulle nou in hierdie
Vraagie om graad 12, warm water cilinder vir 2 ure per dag vir 30 dae. So dit is die warm water cilinder. So ons gaan na ons tabel. So dit is die warm water cilinder. Of die kiese natuurlik graad 12. Dit is waarvan hulle praat. En dan sê hulle ook die agterste groot plaat. Agterste groot plaat. Nou sê dit 'n stoof met 4 plate. So dit is waarvan hulle nou praat graad 12 en dan ook die voorste klein plaat. Gaan sy eenmalig gebruik so voor klein plaat. So dit is die inligting graad 12 en dit is dan nou wat ons gaan gebruik om hierdie vragie te beantwoord en sy sê dat dit haar elektrisiteitsrekening met R450 sal verminder, presies R450. Dit is wat Christine dan nou sê graad 12. So ons moet nou gaan verifieer of haar bewering korrek is. So kom ons sien, warm water cilinder, sy gaan 2 ure per dag vir 30 dae gebruik. As ons gaan kyk in ons tabel graad 12, sê hulle vir ons 5 ure, maar Christine wil dit nou net 2 ure per dag vir 30 dae gebruik. Die koste wat ons daar het graad 12, die agterste plaat wat sy gaan gebruik, as ook die voorste klein plaat. So dit is dan nou wat ons gaan doen. So graad 12, 2 ure van die 5 ure teen R628.20. Onthou graad 12 vanuit ons tabel sê dit ure gebruik per dag is 5, maar Christine wil dit net nou gebruik vir 2 ure. Vir die 5 ure is dit R628.20, maar ons wil nou weet wat gaan die koste wees as Christine dit net vir 2 ure gebruik. So die koste graad 12 om dit 2 ure te gebruik is 2 oor 5 vermenigvuldig met die koste van R628.20, so vir 2 ure graad 12 is die koste R251.28. Neem gou net so 'n sekonde graad 12 om dit dan nou te verstaan. Christine sê 2 ure per dag vanuit ons tabel sê hulle 5 ure, maar Christine wil dit nie vir 5 ure gebruik nie. Sy wil net 2 ure per dag vir die 30 dae dit gebruik. So ons moet nou gaan bereken wat is die koste wanneer Christine dit net vir 2 ure gebruik. So 2 ure se gebruik is dan nou R251.28. So ek hoop almal verstaan dit graad 12, almal is by. Dan sê Christine ook, sy wil nie al 4 haar plaatjies gebruik nie, nee. Sy wil net die agterste groot plaat en die voorste klein plaat gebruik. So dit is dan nou, agterste plaat is R151.35 en die voorste klein plaat is R29.41 en dit gee dan vir Christine 'n koste van R180.76. So graad 12, vanuit die bewoording sê dit vir ons, sy wil die agterste groot plaat en die voorste klein plaat eenmalig gebruik. So dit is waar die R151.35 vandaan kom, as ook die R29.41. So om net daai twee plate te gebruik graad 12, is dit 'n koste van R180.76. Onthou ook graad 12, ons is op pad om te wys, is die bewering geldig of nie. Want Christine sê, indien sy dit so doen, 2 ure per dag sit sy die warmwater silinder aan vir 30 dae en sy gebruik slegs haar voorste klein plaat en haar groot agterste plaat, dan gaan dit presies met R450 verminder. So haar totale koste dan nou graad 12 is die R251.28 plus die stoof se koste graad 12 van R180.76 en dit gee vir ons 'n totale koste van
R432.04 sent. So nou het ons gesien graad 12, die geyser of die warmwatercilinder wat sy gebruik vir 2 ure is R251.28. Die twee plate wat sy gebruik is R180.76 en daai twee bymekaar getel gee vir ons R432.04. Christine sê presies 450. Ons is by 432.04. So die bewering is nie geldig nie. So weer eens graad 12, dit is een van daai vrae wat jy moet met berekeninge bewys. Hoe het jy tot by jou berekeninge gekom? En dan moet jy jou berekeninge afeindig of jou antwoord afeindig met jou gevolgtrekking op grond van jou berekeninge wat jy gedoen het graad 12. So op grond van die berekeninge, die warmwatercilinder wat slegs so 2 ure per dag vir die 30 dae gebruik gaan word. So dit wil sê graad 12, sy gaan nou dit, sy het dit gebruik vir 5 ure, maar nou gaan sy dit verminder. Sy het 4 plate gebruik, maar nou gaan sy slegs 2 plate gebruik en dit is waarom sy sê dat haar elektrisiteitsrekening indien sy hierdie nou gaan toepas dat sy presies R450 minder dat dit sal wees. So volgens berekeninge graad 12 sien ons dat dit is net R432.04, so Christine se bewering is nie geldig nie. So leerders, ek hoop julle verstaan waar vandaan hierdie bedrag kom en die kostes dan ook natuurlik graad 12 en op grond van die berekeninge maak ons dan die afleiding dat haar bewering is nie geldig nie. Vanuit die tabel graad 12, die warmwatercilinder, sy gaan slegs haar groot plaat agtergebruik en dan ook haar klein plaat, die voorste ene wat sy gaan gebruik. So hoe kry jy dan nou 5 punte? So dit is 'n MA punt graad 12 vir die feit dat jy nou gaan bereken het wat gaan die koste wees vir 2 ure. Die antwoord graad 12 van R251.28. Dan ook 'n CA punt vir die stoofse twee plate graad 12, want dit is net wat jy vanuit die tabel gekry het en dit dan bymekaar getel. So dit is R180.76. So dit is 3 uit die 5 uit. En dan ons vierde punt graad 12 is wanneer jy jou twee bedrag by mekaar getel het, die warmwatercilinder en die stoofse bedrag gee dan vir ons 'n totale koste van R432.04 en jou finale punt graad 12 is jou opinie punt graad 12 of jou gevolgtrekking wat jy dan nou gemaak het dat hierdie bewering is nie geldig nie. So graad 12, 5 punte. Vlak 4 vragie, soos jy kan sien, dit is nie te moeilik nie, gebruik die informatie wat jy kry, pas dit toe in jou berekeninge graad 12, wees rustig, gaan stadig deur jou berekeninge, onderstreep wat benodig word of wat belangrik is graad 12, warmwatercilinder, agterste plaat, voorste klein plaat, 2 ure wat sy gaan gebruik, huidiglik was dit 5 ure, so benader jou vragie rustig en kalm graad 12, so dat jy 5 volle punte kan kry. Graad 12, ek hoop jy is nog allemaal by. Hierdie activiteit eindig dan nou ons onderwerp oor finansies af graad 12. Onthou, financiële dokumente, tariefstelsels, inkomste, uitgawes, wins, verlies, verkoopprys, kosprys, begrotings, wisselkoerse, BTW, WVF, persoonlike inkomstebelasting, dit is maar net 'n paar van die onderwerpe graad 12 wat ek nou genoem het en dan het jy nou 'n lysie gemaak van alles wat deel is van finansies, want onthou, vraestel 1 is finansies, datahantering en waarskynlikheid. Onthou ook graad 12 finansies tel die grootste gedeelte van jou vraestel, 60% van die vraestel, dit wil sê graad 12, 90 punte van vraestel 1 is slegs vir finansies. So van die onderwerpe het ons nou aangeraak in hierdie aktiwiteite graad 12. Daar is onderwerpe wat ons nie alles by kan uitkom nie, maar volgende week het jy nog geleentheid om vir jou onderwyser te vra
om jou te help nog met onderwerpe waarmee jy sou sukkel. So graad 12, ek hoop die gedeelte oor finansies het jy nou lekker saamgewerk en dan is daar ietsie wat jy geleer het, ietsie wat jy dalk nog nie lekker verstaan het nie en dat jy dit nou bietjie beter verstaan graad 12. So ons gaan nou vir julle 'n 5 minute breek gee voor ons gaan na datahantering toe. So dankie leerders dat julle nog ingeskakel is. Jy kan nou 'n 5 minute breek neem. Daar is lekker vragies wat jy kan deurgaan saam met jou maatjie. Vertel vir die persoon aan jou linkerkant een ietsie wat jy vandag geleer het. Al is dit ietsie klein graad 12. Ek hoop jy het ten minste ietsie geleer. Vra vir die persoon aan jou regterkant die definisie vir finansies. Gee vir jou onderwyser 'n kompliment. Onderwyser wat daar in die klas is saam met jou graad 12, gee vir hom of haar 'n kompliment en dan terwyl jy sit, neem 'n oomblikkie om te rek en strek, want in die volgende gedeelte gaan ons dan nou oorgaan na datahantering. So terwyl jy ook jou 5 minute pause neem, kry ook so lank vir jou reg vir die onderwerp datahantering sodat jou brein nou weer lekker kan fokus op gemiddelde, modus, mediaan, groeikaarte, persentiele en so voorts graad 12. So geniet jou 5 minute pause. Nou sy leerders, ons is nou weer terug. Ek hoop julle het 'n lekker pauze gehad, gedoen wat jy graag wou gedoen het in hierdie kort breek in graad 12. Hoop jy het vir jou onderwyser 'n kompliment gegee, die persoon aan jou linkerkant, regterkant, ietsie gevra of gesê oor die inhoud van finansies graad 12. So nou gaan ons oor na die volgende onderwerp wat datahantering is. Datahantering graad 12 is 'n lekker onderwerp, lekker punte wat jy kan kry, lekker berekeninge graad 12. So wat kan ons dan nou toets onder die onderwerp van datahantering? So eerstens graad 12, ons weet van die 6 statistiese prosesse of stappe in datahantering. So wat ons nou daar het graad 12 is vraagstelling, insameling of versameling van data. Dan wanneer jy die data versamel het of ingesamel het graad 12, moet ons dan die data klassifiseer en dan ook organiseer. Nadat ons dit geklassifiseer en georganiseer het graad 12, kan ons dan die data opsom. Dit wil sê daar wat ons nou lekker berekeninge gaan beginne doen, die gemiddelde, die modus, die mediaan graad 12. En nadat ons die data opgesom het en sin van die data gemaak het graad 12, nou kan ons dit gaan voorstel deur middel van grafieke. En onder grafieke graad 12 moet jy ook nou verskeie grafieke ken en verstaan en jy moet natuurlik weet hoe om dit te teken, want ons mag vir jou vra teken 'n histogram, 'n staafgrafiek en dan moet jy weet hoe om dan hierdie grafieke te kan teken. So voorstelling van data graad 12 is gewoonlik deur middel van grafieke, sirkeldiagramme, staafgrafieke, dubbelstaafgrafieke, enkelstaafgrafieke, stapelstaafgrafieke, lyngrafieke graad 12. Dit is maar net 'n paar van die grafieke wat jy moet kan herken wanneer ons dit vir jou gee, of dan nou as daar gevra word, teken 'n lyngrafiek en dan moet jy weet hoe om dit te doen. En dan natuurlik graad 12, die stap, die volgende of die laaste stapie wat ons daar het, is dan nou data-analise, wanneer ons die data moet analiseer. So dit is van die eenhede wat getoets kan word graad 12, vraagstelling, insameling van data, klassifiseer en organiseer of groepering van data graad 12, dan word die data opgesom, dit word voorgestel en dan ook die data moet dan geanalyseer word. So dit is van die eenhede wat getoets kan word wanneer jy 'n datahanteringsvraagie kry. En dan verwys ek nou terug na vroeëre se skyfies wat ons gehad het, wat ons gesê het datahantering is 35% van die vraestel graad 12 en 'n datahanteringsvraagie is gewoonlik in vraag 3 en dan ook integrasie by vraag 4 of vraag 5. So dit is dan nou van dit wat ons kan verwag en van hierdie wat ons nou daar het graad 12 wat getoets kan word, gaan ons dan nou aanraak in die aktiwiteite. Weereens, ons
kan nie by al die aktiwiteite uitkom nie. Ons kan nie alles dek in hierdie sessie wat ons het nie. So die extras gaat wel of dit wat jy dalk nog nie lekker onder die knie het nie, vra asseblief vir jou onderwyser voor jy nasionale eksamen gaan skryf. So jou eerste aktiwiteit graad 12, dit is op bladsy 10 van ons aktiwiteitsboekie. Dit begin sommer lekker met 'n grafiek wat hulle vir ons gee en toe die grafiek nou daar verskyn graad 12 of in jou aktiwiteitsboekie, moes jy nou vir jouself gesê, dit is hierdie tipe grafiek. So wanneer jy die grafieke kry, moet jy dit sommer kan vinnig herken en uitken graad 12. So indien daar 'n vraagie gevra word, watter tipe grafiek word voorgestel, moet jy sommer vinnig kan wees met 'n antwoord. So as ons nou gaan kyk na hierdie grafiek graad 12 wat hulle vir ons gee, wat belangrik is, is dan nou die faalblokkie, is die begroting vir 2023 en dan ook die gespikkelde blokkie, om dit so te stel, is die begroting vir 2022. En dan op ons X-as graad 12, ons onafhanklike veranderlike, is dan die jare wat hulle vir ons gee, en dan op ons Y-as, die afhanklike veranderlike, baie, baie belangrik graad 12, die bedrag wat vir ons gegee word, is in miljarde rande. So dit is belangrik graad 12, dat jy eers gaan kyk, wat is type grafiek vir hulle vir ons gee, watter informatie is daar op die grafiek graad 12, en wat het is hierdie grafiek dan nou so belangrik? Die bedrag wat gegee word is in miljarde rande en op ons X-as het ons dan nou die jaargetalle. So kom ons gaan na ons vraag. So die nasionale en provinsiale begrotingsproses is 'n aaneenlopende siklus wat vanaf April tot Maart die volgende jaar loop. Die medium termyn bruto belasting inkomste vooruitsig in miljarde. Weereens graad 12, hulle sê dit vir jou, in miljarde. Vir die Suid-Afrikaanse regering word aangedui op die grafiek op byla A. So in jou aktiwiteitsboekie graad 12 is hierdie grafiek net onderkant die vraag. So hierdie is dan nou oor die nasionale en provinsiale begrotingsproses graad 12, die bruto belasting inkomste in miljarde rande vir die Suid-Afrikaanse regering. Dit is dan nou waaroor hierdie grafiek gaan. So kom ons kyk na die vraag. Heel eerste vraagie graad 12, lekker vraagie, is die data wat getoon word of vertoon word op die grafiek diskreet of kontinue data? Voor jy nou net 'n antwoord wil gee graad 12 of kies, moet jy daarom ons nou weet wat is diskrete data en wat is kontinue data, want daar is mos 'n verskil tussen die twee. So diskrete data graad 12, ek hoop jy het nou al klaar daar in jou notaboekie of in jou notas geskryf, diskrete data is data wat getel kan word, dit is heel getalle. En dan kontinue data is data wat gemeet kan word. Dit is dan nou desimale getalle. So voordat jy net antwoord graad 12, moet jy die verskil weet tussen diskreet en kontinue data. So graad 12, jy het gekyk na die grafiek en jy het gesien, o, hier is lekker syfers by my stawe. So ons het vir 1563,8, maar onthou ook in miljarde rande. Dan het jy gesien is 1547,1 en so kan ons aangaan en aangaan graad 12. So in, met in ag genome dat diskrete data is heel getalle en kontinue data is desimale getalle. So die antwoord dan nou graad 12 is, ek hoor daar die antwoord, kontinue data. Data wat gemeet kan word en dan nou data wat as desimale getalle aangeteken word. So, twee volle punte graad 12, vir dies van ons wat dit reg gekry het. So, onthou graad 12, dan kan 'n vraagie wees, verduidelik die verskil tussen diskreet en kontinue en dan moet jy die verskil tussen die twee kan uitken. Of die vraagie sal wees, is die data diskreet
of is dit continu? En dan moet jy moet natuurlik weet wat is diskrete data en wat is continue data en volgens die grafiek graad 12 is dit continue data of aan een lopend. So dit is dan die eerste twee punte, lekker vlak 1 vraagie graad 12, twee vinnige punte wat jy kan verdien. Onze volgende vraag, je gaat doorvragen nou. Schrijf die bedrag voor begrotingsvooruitzicht 2023 van 2022-2023 in volle cijfers, in getallen uit graad 12. So ons moet nou gaan kyk, begrotingsvooruitzicht voor 2023 van 2022-2023 in volle cijfers. So nou moet jy gaan kyk graad 12, waar op jou grafiek het jy begrotingsvooruitsig 2023, so dit is natuurlik ons faal blokkie daar wat ons het, en ons moet daai bedrag graad 12 wat 1692,2 is in volle syfers uitskryf. En hoe gaan ons nou daar eens in volle syfers uitskryf? Want van julle gaan nou sê, nee juffrou, hierdie is dan reeds in syfers, nou hoe moet ek dan nou dit nog in volle syfers skryf, want daar staan dan reeds 1692,2. Hoeveel juffrou nou hê, ons moet dit nou nog verder in volle syfers uitskryf? Graad 12, onthou ek het gesê, ons y-waardes of die bedrag graad 12 is in miljarde rande. En nou moet jy weet graad 12, 1 miljard, hoeveel mille is daar dan nou nog in 1 miljard ook? So dit is hoe hulle bedoel met graad 12, jy moet daar 1692,2 in volle cijfers gaan uitskryf met die feit dat dit in miljarde rande is. So graad 12, ek hoop julle kon dit nou uitskryf en jy weet hoeveel nulle moet jy skryf, hoeveel cijfers moet daar al te saam wees in hierdie getal wat jy moet gaan uitskryf, so die antwoord dan nou graad 12 is 1692,2 en 8 nulle graad 12. Dit klink soos 'n mond vol graad 12. So as jy dit gaan uitskryf graad 12, deurdat jy vermenigvuldig het met 1 miljard en jy weet dat 1 miljard het 9 nulle, so dan hoop ek jy weet nou natuurlik om hierdie uit te spreek ook. En onthou graad 12, wanneer ons getalle skryf of syfers skryf, dat ons natuurlik dit in groepies van 3 skryf en dan maak dit mos nou baie makliker vir jou om dit te lees. So as ons dit dan lees graad 12, ons het 2023 se begrotingsvooruitsig geneem en ons het dit in volle syfers gaan uitskryf. So wanneer ons dit nou moet lees, is dit 1,692,200,000,000. So dit is hoe jy dit uitspreek graad 12, maar in syfers 1,692,2 en dan nog 8 nulle daarby graad 12. So net weer eens 1,692,200,000,000. Weet, dit klink seker 'n bietjie vreemd graad 12, maar in volle syfers is dit dan nou hoe jy dit sou uitskryf. So ek hoop almal verstaan, onthou graad 12. Vir twee lekker punte kan hulle vir jou vra, skryf die volgende syfer of getal in woorde. So nou moet jy dit in woorde kan skryf en dan ook vir twee lekker punte, soos hierdie, moet jy dit ook in volle syfers kan uitskryf. So twee volle punte wat jy daarvoor verdien graad 12. En baie belangrik graad 12, dit is in miljarde rande, so dit is waar vandaan al hierdie baie syfertjies dan nou kom. So ek hoop julle verstaan dit graad 12. Goed, dan is dit weer lekker julle beurt graad 12 vir aktiwiteit 2 waarvan jy 5 minute oor het. 5 minute het om dit te doen. Heders, ek gaan so 'n minuut van julle se tyd neem sodat ons lekker saam kan werk in aktiwiteit 2. So kom ons kyk waaroor handel aktiwiteit 2.
2. Die skoolbeheerliggaam wil die oppervlakte van die hek na die personeelkamer en die klas op plafuy. Hulle het die skoolhoof opdrag gegee om kwotasies vir plafuystene van verskillende diensverskaffers te kry. Die volgende pryse per plafuysteen in 'n rand BTW ingesluit is gekwoteer. So die data word vir ons gegee graad 12, die aantal kwotasies wat die prinsipaal dan nou gekry het, sodat die hek na die personeelkamer dan nou plafuy kan word. So die eerste vraagie wat ons het graad 12, lekker vlak 1 vraagie graad 12, rangskik in stygende volgorde die pryse wat hierbo vir ons gegee is graad 12. So rangskik in stygende volgorde, jammer graad 12. So wat jy moet weet leerders, wat beteken dit as hulle vir jou vra rangskik in stygende volgorde? Dit beteken graad 12, jy moet hierdie pryse wat gegee is gaan rangskik van klein tot groot, die kleinste waarde tot die grootste waarde graad 12. So dit is dan nou 3,09 wat ons kleinste waarde is graad 12. So die pryse rangskik jy van klein tot groot, stygende volgorde, dit is 3,09, 3,20, 3,25, 3,26, 3,45, 3,50, 3,65, 3,85 en dan ons hoogste waarde 3,91. So stygende volgorde graad 12, dit is van die kleinste waarde 3,09 wat jy gaan kyk het by jou pryse, waar is my laagste waarde tot by die grootste of die hoogste waarde graad 12 van 3,91 en dit is dan hoe jy dit rangskik. Twee lekker punte wat jy daarvoor kan gaan verdien graad 12, die data word vir ons gegee, jy rangskik van klein tot groot en dan verdien jy 2 volle punte. So die van julle wat dit reg gekry het, goeie werk, 2 uit 2. Volgende vraagie graad 12, identifiseer die tweede hoogste prys. Die tweede hoogste prys. So nou graad 12, nou jy moet nou lekker jou data reeds rangskik, so nou kan jy moet nog sommer vinnig agterkom, wat is jou tweede hoogste waarde graad 12? En ons tweede hoogste waarde is, onthou, 3,91 was die hoogste, so ons tweede hoogste waarde is dan nou R3,85. Onthou graad 12, hulle het vir ons gesê, hierdie pryse is in rand gegee. So ons hoogste prys is R3,91, maar die vraagie vra tweede hoogste prys. So ons tweede hoogste prys R3,85. So dit is ook nog 'n lekker 2-punt vraagie graad 12. Jy identifiseer net vanuit jou data wat jy reeds rangskik het of vanuit die data wat vir ons hierbo gegee is, die tweede hoogste prys en dit is R3,85. Ons volgende vraagie graad 12, identifiseer die mediaanprys van die gekwoteerde pryse. So die klem val op mediaan graad 12 in hierdie vraagie. En wanneer jy die mediaan moet bepaal graad 12, is daar gewoonlik 2 vrae wat jy vir jouself moet afvra. Eerstens, is die data gerangskik van klein tot groot of groot tot klein? So nou weet jy, my data is rangskik. Tweede vraagie wat jy gewoonlik vir jou vraag moet vra, het jy 'n ewe of 'n onewe data stel? So graad 12, as jy die data waarde stel, dan sal jy sien, dit is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 data waardes. En nou moet jy vir jouself sê, maar 9 is 'n onewe getal. En wanneer ons 'n onewe data stel het graad 12, is dit die waarde presies in die middel. So ons het nou al reeds by 2.1 graad 12, ons data waardes rangskik van klein tot groot. Jy het 'n onewe data stel, so wanneer daar 'n
onewe data stel is, dan is dit die waarde precies in die middel. En wanneer jy, as jy gaan kyk het graad 12, is die waarde precies in die middel. Links van die mediaan het jy 4 waardes, rechts van die mediaan het jy 4, en die 1 precies in die middel is 3,45. R3,45. So graad 12, mediaan. As jy die woordjie hoor mediaan, 2 vragies, is my data rang skik? Baie belangrik graad 12 dat jy jou data rang skik, of van klein tot groot, of van groot tot klein. Tweede vraagie wat jy jou vraag self moet vra, het jy 'n ewe of 'n onewe data stel? En in ons geval graad 12 het ons 'n onewe data stel, so die waarde precies in die middel, 4 waardes na jou linkerkant en 4 waardes na jou rechterkant, in die middel graad 12, R3,45. En daar kry jy 2 lekker punte graad 12. Ons kan nog 1 vraagie of 2 kies doen graad 12. Volgende vraagie, is die data diskreet of kontinu of die pryse? Ons het reeds gesê graad 12, diskrete data, heelgetalle, kontinue data, desimale getalle. En vanuit ons data waardes graad 12 kan ons sien, dit is desimale getalle. So weer eens het ons, is ons pryse kontinu. So onthou graad 12, diskrete data, kontinue data, ken die verskil. So vanuit ons pryse graad 12, dit is desimale getalle, so ons data stel is kontinu. 2 punte graad 12. So die eerste paar vraag graad 12 was nog lekker vlak 1 type vraag. So maak seker jy kan jou vlak 1 type vraag beantwoord graad 12, sodat jy lekker punte kan kry. Ek dink ons kan nog so 1 of 2 vragies hanteer graad 12. Volgende vraagie is, bepaal die modus van die gekwoteerde pryse. Klem van hierdie vraagie graad 12 is op modus. En wanneer jy die woordjie modus hoor graad 12, moet jy vir jouself sê, die modus is die waarde wat die meeste voorkom, of 'n waarde wat meer as 1 keer voorkom. Dit is gewoonlik jou modus. En dan graad 12, gaan kyk ons na ons datastel, of jy gaan kyk na jou 2.1 waar jy die data rangskik het, en jy gaan kyk, is daar 'n waarde wat herhaal word, wat meer as 1 keer voorkom. En vanuit hierdie data graad 12 kan ons sien, daar is nie 'n waarde wat meer as 1 keer voorkom nie, elkeen van hierdie waardes kom slegs 1 keer voor, so ons antwoord is dan nou geen modus. Graad 12, ek gaan afsluit met hierdie vraagie. Ek sien ons tyd is amper verstreke. So, baie dankie graad 12 vir die feit dat jy hulle ingesit het en ingeskakel het. Ek is jammer dat ons nou nie by al die aktiwiteite kon uitkom nie. So, daar is nou nog lekker aktiwiteite oor datahantering wat jy op jou eie tyd kan deurwerk. Volgende week by die skool saam met jou onderwyser kan jy dit ook deurwerk. Graad 12, so baie dankie opvoeders dat julle ook ingesit het saam met die leerders. En leerders, baie dankie dat julle julle tyd opgeoffer het om in te skakel vanoggend om deel te vorm van hierdie aanlyn sessie vir wiskundige geletterdheid vir vraestel 1. Onthou, donderdagmiddag is daar weer 'n lekker aanlyn sessie vir vraestel 2 waar julle ook nuttige wenke kan optel hoe om vraestel 2 se vraag te beantwoord. So, juffrou Jana, met dit sê ek baie dankie, juffrou Cindy.